'n arrogante miljoenêr besluit om sy eie broer en die se gesin te verneder deur hulle op 'n pad te los en vir hulle ellende te lag. Met die wrede woorde, kom ons kyk of julle sonder my kan oorleef, glo hy dat hy sy mag bewys het. Maar daar later vernietig 'n enkele oproep alles, die gereg onthul dat die ryk wat hy gebou het, nooit werklik syne was nie. Die man wat met bloed en lojaliteit gespot het, val flou toe hy ontdek dat die noodlot die prys van minagting met rente opeis. Adriaan Venter het sy Italiaanse sydas voor die panoramiese spieël van sy dakwoonstel in Buitengrachtstraat in die Kaapse middestad reggestel. Onder hom het Kaapstad in sy frenetiese ritme gepols, 'n stad wat hy gevoel het hy verower het. Op 57 was hy die eienaar van die land se grootste ketting van huishoudelike en elektroniese toestelle, Venter Elektronika, met meer as 200 takke reg oor Suid-Afrika. Meneer, die ontbyt is bedien, het Tannie Elsie aangekondig, die huishoudster wat al meer as 'n dekade vir hom gewerk het, maar hom steeds met die formaliteit behandel het wat hy geëis het. Adriaan het nie geantwoord nie, net 'n goedkeurende gebaar met sy hand gemaak sonder om sy oë van sy eie weerkaatsing af te neem. Hy het gehou van wat hy sien, grys hare netjies geknip, 'n ferm gesig ondanks sy ouderdom, 'n liggaam in goeie toestand dank sy daaglikse oefensessies met sy persoonlike afrigter. Die Armani-pak het perfek oor sy skouers gepas. Dit was die beeld van sukses. In die ruim eetkamer was die tafel vir een persoon gedek. Adriaan het gaan sit, die linneservet oopgevou en begin om die vars vrugte te geniet, presies voorberei soos hy daarvan gehou het. Deur die koelvaste glas van die balkon het hy die stad aanskou wat aan sy voete uitgestrek het. Hy was trots op die ryk wat hy gebou het, van niets af, soos hy in elke onderhoud beklemtoon het. Die selfoon het gelei en sy oomblik van oordenking onderbreek. Op die skerm, die naam wat hom die laaste tyd net geïrriteer het, Riaan, broer. Adriaan het vir 'n paar sekondes gehuiwer, maar met 'n beheerste stem geantwoord. Goeiemôre, Riaan. Wat is dit nou weer? Adriaan, ek moet persoonlik met jou praat. Dis dringend. Riaan se stem het moeg geklink, amper smeekend. Ek is besig. Ek het 'n direksievergadering oor 04:30. Dit gaan oor die toetse wat ek verlede week gedoen het. En ook oor Janeke se universiteit. Asseblief, dis net 15 minute. Adriaan het sy oë gerol, geïrriteerd met nog 'n versoek om hulp. Ek is moeg vir hierdie probleme van jou, Riaan. Altyd dieselfde storie. Kom môre na my kantoor toe, 2:00 die middag. 15 minute, nie 'n sekonde langer nie. Sonder om vir 'n antwoord te wag, het Adriaan die oproep beëindig. Hy het die bittersmaak van irritasie die geur van die vrugte voel vervang. Sy ouer broer, Riaan, het 'n las geword, 'n voortdurende herinnering aan 'n verlede wat hy verkies het om te vergeet. In die private huispak wat hom na die motorreis geneem het Adriaan nagedink oor hoe die lewe verander het. 30 jaar gelede het hy en Riaan drome en swaar kry gedeel. Nou het die kloof tussen hulle onoorkomelik gelyk. Riaan, op 62, was steeds dieselfde eenvoudige man as altyd en het in 'n beskeie woonstel in Bellville gewoon saam met sy vrou Marie en hul 22-jarige tweeling, Janeke en Riaan. Goeiemôre, der Adriaan. Die bestuurder het die deur van die swart Mercedes-Benz klas oopgemaak. Adriaan het in die voertuig geklim sonder om die groet te beantwoord. Sy gedagtes was reeds by die direksievergadering, waar hy die uitbreidingsplan vir die Vrystaat en KwaZulu-Natal sou voorlê, 'n ambisieuse projek wat sy ryk verder sou konsolideer. Hy het nie tyd gehad om met Riaan se probleme te mors nie. Tydens die rit na die maatskappy se hoofkantoor in Century City het Adriaan sy lewenspad in sy gedagtes hersien. Hy het onthou toe hy die eerste winkel oopgemaak het, 'n klein onderneming in Voortrekkerweg in Bellville, die hart van die elektroniese handel in die moederstad. Dit was 'n piepklein winkeltjie met net 3 werknemers, hy, Riaan en 'n verlangse neef. Destyds het Riaan die enigste bate wat hy besit het, 'n stuk grond in Durbanville wat hy van hulle pa geërf het, verkoop om kapitaal in die besigheid te spuit. Vir jare het sy ouer broer homself oorreis, hy het die boekhouding behartig, aflewerings gedoen, in die winkel geslaap om rooftogte te voorkom. Marie, sy skoonsister, het die eerste uniforms van die maatskappy toegewerk en selfs gehelp om na Barend, Adriaan se enigste seun, om te sien toe hy 'n weewenaar geword het na die dood van sy vrou weens 'n komplikasie tydens die bevalling. Ons is hier, dokter, het die bestuurder aangekondig en sy herinneringe onderbreek. Die hoofkantoor van Venter Elektronika het 'n indrukwekkende gebou van glas en staal beslaan.
By die ingang het 'n lewensgrootte bronsbeeld van Adriaan besoekers verwelkom. Die inskripsie aan die voetstuk het gelei: Adriaan Venter, die man wat die onmoontlike vermag het. In die voorportaal het werknemers hom met eerbied gegroet terwyl hy na die huisbakke gestap het. Op die 18de verdieping het sy sekretarisse, Diane, op hom gewag met 'n leer dokumente en 'n koppie spesiale Kolumbiaanse koffie. Goeiemôre, meneer Venter. Die vergaderlokaal is gereed en al die direkteure het reeds aangekom. Adriaan het geknik, die leer geneem en die vergaderlokaal binne gegaan. 10 mans en 2 vroue, almal in onberispelike besigheidsdrag, het respekvol opgestaan. Menere, dames, kom ons kom dadelik by die punt, het hy aangekondig en aan die hoof van die tafel gaan sit. Ons uitbreidingsplan vir die Vrystaat en KwaZulu-Natal moet versnel word. Ek wil 10 nuwe winkels hê wat teen die einde van die jaar oop is. Het iemand enige besware? Die stilte was die antwoord. Niemand sou dit waag om Adriaan Venter te gaan nie. Die vergadering het 2 uur lank geduur. Adriaan het die omgewing heeltemal oorheers en enige poging tot dieper bevraagtekening oor die koste of die lewensvatbaarheid van die skedule onderbreek. Toe hy die vergadering afgesluit het, was hy tevrede. Sy ryk sou aanhou groei. Terug in sy private kantoor, 'n ruimte van 200 vierkante meter versier met kontemporêre kunswerke en Italiaanse ontwerpmeubels, het Adriaan gevra om nie gesteer te word nie. Hy moes dink oor wat om met Riaan te doen. Sy broer het die vorige week 3 keer gebel, altyd met dieselfde onderwerp, geld. Riaan het gesondheidsprobleme gehad, iets met sy hart, en die mediese fonds wat Adriaan vir hom voorsien het nie 'n spesifieke prosedure gedek nie. Boonop het Janeke die mediese toelatingseksamen geslaag en hulp nodig gehad om die klasgeld te betaal. Riaan, aan die ander kant, het as 'n verkoopsman in een van die ketting se winkels gewerk, maar sy salaris was skaars genoeg vir sy eie uitgawes. Adriaan het al hoe meer ongemaklik gevoel met die voortdurende versoeke. Soos sy fortuin die afgelope jare gegroei het sy geduld met sy broer afgeneem. Riaan het dieselfde eenvoudige en hardwerkende man gebly, terwyl hy een van die rykste mans in Suid-Afrika geword het. Die verskil tussen hulle het hom diep geïrriteer. Hy het die selfoon opgetel en Barend, sy seun, gebel. Pa, ek was net op die punt om jou te bel, het die opgewonde stem aan die ander kant gesê. Ek het pas daardie kontrak met die Chinese gesluit. Uitstekend. Kom na my kantoor voor middagete. Ek moet iets met jou bespreek. Barend het 40 minute later aangekom. Op 32 was hy die ewebeeld van sy pa, ambisieus, vasberade en, in sekere opsigte, selfs meer genadeloos. Met 'n graad in administrasie en 'n MBA van Harvard, het hy die pos van direkteur van internasionale bedrywighede van die maatskappy beklee. Adriaan het hom voorberei om in die toekoms die ryk oor te neem. Wat is fout, pa? Jy lyk bekommerd, het Barend gesê en in die leerleunstoel oorkant Adriaan se lesenaar gaan sit. Dis jou oom Riaan. Ek kan nie meer die versoeke om hulp hanteer nie. Elke maand is dit iets, medisyne, universiteitsgeld, opknapping van die huis. Dit lyk asof dit nooit ophou nie. Barend het met minagting geglimlag. Pa het altyd gesê oom Riaan kon nooit geld bestuur nie. Hoekom help jy nog steeds? Adriaan het vir 'n oomblik nagedink voordat hy geantwoord het. Daar was 'n detail wat hy nooit heeltemal met sy seun gedeel het nie, hoe fundamenteel Riaan aan die begin van alles was. Daar is sekere familieverpligtinge. Jou oom het my aan die begin gehelp, toe ek die eerste winkel oopgemaak het. Dit was 3 dekades gelede, pa. Jy het al genoeg terugbetaal. Oom Riaan het dieselfde geleenthede as jy gehad, maar hy het dit nie benut nie. Adriaan het 'n steek van skuldgevoel gevoel, wat vinnig deur irritasie vervang is. Sy seun was reg, Riaan het kanse gehad, maar verkies om 'n gewone werknemer te bly en die hoofpakhuis van die maatskappy te bestuur totdat hy 5 jaar gelede afgetree het. Hy het nooit die nodige ambisie getoon om te groei nie. Ek oorweeg dit om 'n einde hieraan te maak, het Adriaan verklaar, opgestaan en na die venster gestap. Ek het 'n idee, maar ek het jou hulp nodig. Toe hy sy plan verduidelik, het Adriaan 'n glinstering van bewondering in sy seun se oë opgemerk. Barend het altyd sy hardste besluite goedgekeur. Dit was 'n kwaliteit wat hy in sy erfgenaam waardeer het. Dis riskant, pa, maar effektief. Dit gaan 'n skok wees, maar miskien is dit wat hulle nodig het om uiteindelik te leer om vir hulle self te sorg. Adriaan het geglimlag, tevrede met die goedkeuring.
Berei alles voor vir volgende week. Sê ons beplan om 'n tak in Paternoster oop te maak en dat ek graag wil hê Rian en sy gesin moet ons vergesel om die plek te sien. Sê ek oorweeg dit om Rian daar 'n bestuurspos te gee. Dit sal hulle die uitnodiging sonder twyfel laat aanvaar. Daardie aand in sy dakwoonstel het Adriaan die verligte stad aanskou terwyl hy 'n seldsame whisky geniet het. Hy het magtig gevoel in absolute beheer van sy eie lot en die lot van diegene rondom hom. Die plan was uitgewerk, hy sou Rian en sy gesin 'n les leer. Hulle sou wys dat hy nie 'n parasiete vir die res van sy lewe hoef saam te dra nie. Wat Adriaan nie geweet het nie, is dat daardie besluit, geneem op die hoogtepunt van sy trots, 'n reeks gebeure sou ontketen wat die fondamente van sy ryk en sy persoonlike lewe diep sou skud. Die man wat homself onoorwinlik geag het, was op die punt om te ontdek dat niemand bo die gevolge van hul eie dade verhewe is nie. Toe hy sy whisky klaarmaak, het Adriaan na die geraamde foto op die konsoletafel gekyk, hy en Rian by die opening van die eerste winkel, 30 jaar gelede. Vir 'n vlugtige oomblik het hy gehuiwer. Maar toe het hy die foto weggeskuif, omgedraai en gaan slaap, onbewus daarvan dat sy dae van arrogansie getel was. Rian Venter het nog 'n keer na die uitslae van die toetse op die kombuistafel gekyk. Die diagnose het geen ruimte vir twyfel gelaat nie. Hy het binne die volgende 2 maande 'n hartoperasie nodig gehad. Op 62 het sy liggaam die prys van dekades se harde werk en konstante spanning begin eis. Hy het diep gesig en die papiere in 'n leer geberre terwyl hy probeer het om sy gedagtes te orden voordat hy sy gesin sou vertel. Die woonstel in Bellville, hoewel beskeie, was knus. Marie het daarin geslaag om die 70 vierkante meter in 'n ware tuiste te omskep, met familiefoto's oral en plante wat lewe aan die omgewing gegee het. Dit was 'n skerp kontras met sy broer se luukse en onpersoonlike dakwoonstel. Het jy met hom gepraat? Marie het die kombuis binnegekom en haar hande aan haar voorskoot afgevee. Op 58 het sy steeds dieselfde teerheid in haar oë gehad wat hom 40 jaar gelede bekoor het, toe hulle by 'n sokkie in die oostelike voorstede ontmoet het. Ja, ek gaan môre na sy kantoor toe. En dink jy hy sal hierdie keer help? Rian het gehuiwer. Die afgelope paar jaar het sy verhouding met Adriaan drasties versleg. Sy jonger broer, sy onafskeidbare metgesel, het hom nou soos 'n oorlas behandel, 'n herinnering aan 'n nederige herkoms wat hy verkies het om te vergeet. Ek weet nie, Marie. Adriaan het baie verander. Soms herken ek nie meer daardie seun wat ek help grootmaak het nadat ons ouers oorlede is nie. Marie het langs haar man gaan sit en sy hande vasgehou. Jy het alles vir hom gegee, Rian. Jy het die grond verkoop wat jou pa gelos het, jare lank gratis gewerk, jou eie toekoms opgeoffer. As hy dit nie insien nie. Wat saak maak, is dat ons kinders met waardigheid kon grootmaak, het Rian onderbreek, altyd probeer om te verhoed dat Marie wrokke koester. En Adriaan het ons al by ander geleenthede gehelp. Ja, altyd seker gemaak om ons daaraan te herinner, asof ons bedelaars is en nie familie nie. Op daardie oomblik het die voordeur oopgegaan en Janeke het met 'n stapel boeke ingekom. Hallo pa, hallo ma. Die jong vrou het geglimlag en die boeke op die bank in die klein sitkamer neergesit. Met haar 22 jaar pas voltooi, was Janeke die vreugde van die huis. Intelligent en vasberade, het sy hard geveg om die mededingende mediese toelatingseksamen by die Universiteit van Stellenbosch te slaag. Julle sal dit nie glo nie. Ek het 'n beurs gekry vir Denoute se navorsingsprojek. Rian en Marie het blikke gewissel. Hul dogter het soveel entoesiasme gehad dat sy die kamer verlig het. Dis wonderlik, my kind, het Marie uitgeroep en haar omhels. Dit sal met sommige uitgawes help, maar ek het nog die boeke vir die volgende semester nodig, het Janeke voortgegaan, sonder om die ouers se verborgde spanning op te merk. Het pa met oom Adriaan gepraat? Rian het geknik en die onderwerp ontwyk. Hy wou nie sy kinders met sy gesondheid of die gesin se toenemend stram finansiële situasie bekommer nie. Ek gaan hom môre sien. Ons sal alles uitsorteer, moenie bekommerd wees nie. Rian het kort daarna aangekom, uitgeput na 'n hele dag op sy voete in die Venter elektronika winkel in die Tygervallei winkelsentrum. Anders as sy suster, het hy nie universiteit toe gegaan nie, en het hy direk na hoërskool as verkoopsman in sy oom se maatskappy begin werk. Hoe gaan dit, mense, het hy gegroet en homself op die bank neergewerp. Vandag was 'n tawwe dag. Ons het die teiken gehaal, maar die bestuurder bly op my kap omdat ek die eienaar se neefie is.
Dis maar hoe dit is, my seun, het Riaan simpatiek gesê. Mense sal altyd dink jy het voorregte omdat jy familie is, selfs al werk jy harder as almal. Tydens die eenvoudige aandete wat deur Marie voorberei is, het die deurklokkie gelei. Dit was Barend, Adriaan se seun, so onverwagte besoek dat dit almal verras het. Onberispelik geklee met 'n pak wat waarskynlik meer as 3 maande van Riaan se salaris gekos het, het hy met die indrukwekkende teenwoordigheid wat hy van sy pa geërf het, ingekom. Oom Riaan, tannie Marie, het hy formeel gegroet en die uitnodiging om aan tafel te sit van die hand gewys. Ek het 'n boodskap van my pa. Hy beplan die opening van 'n nuwe tak in Paternoster en wil graag hê julle moet hom vergesel op die inspeksiereis volgende week. Ons. Hoekom, het Marie gevra agterdogtig. Barend het geglimlag, 'n berekende glimlag wat nie sy oë bereik het nie. My pa oorweeg dit om vir Riaan 'n bestuurspos in die nuwe winkel aan te bied. Hy glo dis tyd dat hy meer verantwoordelikheid in die maatskappy aanvaar. Riaan het amper aan sy reis verstik. Regtig. Bestuurder in Paternoster. Dit sal ongelooflik wees. Riaan het sy neef aandagtig dopgehou. Hy het Adriaan te goed geken om in hierdie skielike vrygewigheid te glo. Die afgelope jare het sy broer die gesin skaars na maatskappygeleenthede genooi, wat nog te sê van sakereise. En hoekom wil hy hê ons moet almal saamgaan, het Riaan versigtig gevra. Hy het iets genoem van 'n nuwe onderneming wat die hele gesin sou insluit. Hy het gesê hy wil met julle praat weg van die korporatiewe omgewing, waar hy meer tyd het. Dit lyk asof my pa uiteindelik die belangrikheid van die versterking van familiebande besef het. Marie en Riaan het skeptiese blikke gewissel, maar die entoesiasme van Riaan en Janeke was aansteeklik. Vir die jong mense het dit 'n kans verteenwoordig om die gesin se lewe te verbeter. Wanneer sou die reis wees, het Marie gevra. Volgende Woensdag. Ek sal julle self kom haal. Bring klere vir 3 dae. Nadat Barend vertrek het, het die gesin lank oor die uitnodiging gedebatteer. Riaan het sy bedenkinge gehad, die tydsberekening was verdag, juis toe hy met sy broer moes praat oor geld vir die operasie en Janeke se universiteit. Ek weet nie, Marie. Adriaan het nog nooit so iets gedoen nie. Hoekom nou? Miskien wil hy regtig naderkom, het Marie oorweeg, hoewel sonder veel oortuiging. En as hy opreg is oor die bestuurspos vir Riaan, sou dit 'n ongelooflike geleentheid wees. Ek hoef nie te gaan nie, pa, het Janeke gesê. Ek het belangrike klasse volgende week. Glad nie, het Riaan ingegryp, opgewonde. As dit regtig oor 'n nuwe familieonderneming gaan, moet jy daar wees, Janeke. Stel jou voor as oom ook met jou universiteit wil help. Na baie debat het hulle besluit om die uitnodiging te aanvaar. Diep binne, ondanks al die teleurstellings, het Riaan steeds die hoop gekoester om weer nader aan sy broer te kom. Miskien het Adriaan uiteindelik die waarde van familie erken. Die volgende dag, soos ooreengekom, het Riaan na Adriaan se kantoor gegaan. Anders as die vorige kere, is hy met 'n ongewone hartlikheid ontvang. Sy broer het hom selfs vir middagete genooi, iets wat jare laas gebeur het. So, het Barend jou van die reis vertel, het Adriaan gevra, terwyl hulle 'n duur Franse wyn in 'n eksklusiewe restaurant in Constantia geniet het. Ja, dit was 'n verrassing. Ek moet erken, ek het nie die doel heeltemal verstaan nie. Ek heroorweeg 'n paar dinge, Riaan. Ek het besef dat ek miskien die afgelope jare te ver van die familie weggedryf het. Hierdie nuwe onderneming in Paternoster kan 'n geleentheid wees om oor te begin. Riaan wou dit glo regtig. Hy wou in daardie elegante en gesofistikeerde man die jonger broer sien wat eens beloof het dat hy nooit die opoffering wat hy gemaak het, sou vergeet nie. Adriaan, voordat ons daaroor praat, moet ek jou van my toetse vertel en op die reis sal ons oor genoeg tyd hê om alles te bespreek, Riaan. Daar sal ons meer ontspanne wees, weg van die stad se spanning. Riaan het teesinnig ingestem. Daar was iets in sy broer se gedrag wat nie natuurlik gelyk het nie, maar hy het verkies om hom die voordeel van die twyfel te gee. Op die oggend van die reis, Woensdag, het die Venter gesin angstig gewag. Riaan het verlof by die winkel gevra en oor niks anders gepraat as die moontlikheid om bestuurder te word nie. Janeke het daarin geslaag om 'n paar akademiese aktiwiteite vooruit te doen om die gesin te kon vergesel. Marie, altyd prakties, het 'n klein tas gepak met eenvoudige, maar geskikte klere vir besigheidsvergaderings. Barend het stiptelik om 8 uur opgedaag en 'n uitvoerende bussie van die maatskappy bestuur.
Adriaan was reeds in die voertuig, op een van die agterste sitplekke, besig om dokumente op sy tablet te hersien. "Goeiemôre almal," het hy koel gegroet, skaars sy oë opgelig. "Kom ons vertrek dadelik. Die voorspelling is vir swaar verkeer uit Kaapstad." Gedurende die eerste uur van die reis het Adriaan verdiep gebly in sy werk, boodskappe uitgeruil en oproepe gemaak. Riaan het sy broer skelmpies dopgehou en probeer verstaan wat agter hierdie skielike familie-inisiatief skuil. Barend het die bussie met vaardigheid deur die verkeer van die moederstad bestuur. Eers op die snelweg het die stedelike landskap geleidelik plek gemaak vir die digter plantegroei van die Weskus fynbos. Die gesprek in die voertuig was minimaal, met Adriaan wat slegs die noodsaaklikste geantwoord het wanneer iemand hom aangespreek het. Na ongeveer 2 uur op die pad het Riaan opgemerk dat hulle nie die gewone pad na Paternoster volg nie. "Ek dink ons het die pad gemis, Barend," het hy opgemerk. Die afdraai na die 7 was 'n paar kilometer terug. "Ons neem 'n alternatiewe roete," het Barend geantwoord en 'n vinnige blik met sy pa in die terspieël gewissel. Daar is berigte van verkeersopeenhopings op die hoofpad. Nog 'n uur se reis en die landskap rondom hulle het al hoe meer afgeleë geword. Hulle het die hoofsnelweg verlaat en 'n sekondêre pad ingedraai wat deur 'n bergagtige streek gesny het. Die selfoonsein het gewissel totdat dit heeltemal verdwyn het. "Is jy seker ons gaan Paternoster toe?" het Marie gevra, al hoe meer agterdogtig. Dit was toe dat Adriaan sy tablet toegemaak en vir die eerste keer sedert die begin van die reis direk na sy broer gekyk het. "Eintlik het ek van plan verander oor die bestemming," het hy met 'n berekende koelheid gesê. "Ek het gedink ons het 'n meer gepaste plek vir ons gesprek nodig." Die toon van sy stem het Riaan 'n koue rilling langs sy ruggraat laat voel. Op daardie oomblik was hy seker dat iets baie verkeerd was. Barend het nog 'n halfuur lank gery totdat hy 'n heeltemal geïsoleerde gebied bereik het, waar die grondpad skielik voor 'n oop veld omring deur digte bos geëindig het. Hy het die engine afgeskakel en omgedraai om die passasiers in die gesig te staar. "Ons is hier," het hy aangekondig met 'n glimlag wat geen emosie getoon het nie. Adriaan het die deur van die bussie oopgemaak en uitgeklim en 'n gebaar gemaak vir die ander om hom te volg. Verward het Riaan, Marie, Riaan en Janeke uit die voertuig geklim. "Watter plek is hierdie?" het Riaan gevra, rondgekyk, sonder om te verstaan. "Dit lyk nie na 'n terrein vir die bou van 'n winkel nie." "En dit is nie," het Adriaan geantwoord. Sy gesig het in 'n masker van minagting verander. "Daar is geen winkel in Paternoster nie, Riaan. Daar is geen bestuurspos vir jou nie, geen nuwe familieonderneming nie." Riaan het 'n tree vorentoe gegee en homself beskermend voor sy gesin geplaas. "Wat gaan hier aan, Adriaan? Watter soort grap is dit?" "Dis nie 'n grap nie, my broer," het Adriaan geantwoord, sy stem gelaai met veragting. "Dit is 'n les wat jy lank gelede moes geleer het." Die sakeman het 'n teken vir Barend gegee, wat die kattebak van die bussie oopgemaak en 4 klein rugsakke uitgehaal het, en dit op die stowwerige grond voor die gesin gegooi het. "Wat is dit?" het Marie gevra, haar stem effens bewend. "Julle nuwe lewens," het Adriaan met 'n wrede glimlag geantwoord. "Elke rugsak bevat water, 'n paar nie bederfbare kosse, 'n bietjie geld en 'n kaart van die streek. Ons is ongeveer 30 kilometer van die naaste dorp af. As julle nou begin stap, sal julle voor sononder daar aankom." Janeke het 'n tree vorentoe gegee, ongelowig. "Oom, is dit 'n soort toets?" "'n grap. Ons verstaan nie." Adriaan het gelag, 'n koue, vreugdelose klank. "Dis nie 'n toets nie, liewe niggie. Dis die einde van die pad vir julle. Ek is moeg, heeltemal keelvol daarvoor om die steunpilaar van hierdie gesin van parasiete te wees. Julle doen niks anders as om jaar na jaar my geld te suig nie." "Waarvan praat jy?" het Riaan geskree, sy verontwaardiging groeiend. "Jy het jou ryk met my opoffering gebou. Ek het die enigste bate wat ek gehad het verkoop, sodat jy kon begin, jare lank gratis gewerk, my vrou het jou uniforms toegewerk, ons het na jou seun omgesien toe jy te besig was om 'n pa te wees." "Dit was 3 dekades gelede, Riaan," het Adriaan geskree, en vir 'n oomblik sy kalmte verloor. "Ek het daardie skuld al 1000 keer betaal. En tog kom julle aanhou terug, maand na maand, met uitgestrekte hande. Gesondheidsprobleme, universiteit, huisopknapping, daar is altyd 'n nuwe verskoning om geld te vra." Die wreedheid van die woorde het Riaan soos 'n fisiese slag getref. Het sy broer regtig daaraan geglo? Dat hulle parasiete was? Na alles wat hulle gedoen het, na al die opofferings.
Ons het nie meer jou hulp nodig gehad, totdat ek siek geword het nie, Adriaan, het Riaan gesê en probeer om kalm te bly. Ek het 30 jaar lank in jou maatskappy gewerk vir 'n salaris wat jy self bepaal het. As ek ontvang het wat ek regtig verdien het, kon ek vir noodgevalle soos hierdie gespaar het. Genoeg verskonings, het Adriaan onderbreek. Dis besluit. Van vandag af gaan julle leer om vir julleself te sorg. Beskou dit as 'n guns wat ek doen. 'n Stoot na onafhanklikheid. Marie het vorentoe gestap en langs haar man gaan staan. Het jy mal geword, Adriaan? Jy kan ons nie net hier in die middel van nêrens los nie. Ek kan en ek sal. Adriaan het 'n bondel note uit sy sak gehaal en dit op die grond aan hulle voete gegooi. R5000. Dis wat julle verdien. As julle dit goed bestuur, kan julle iewers oor begin. Riaan, wat tot dusver die toneel verlam van skok dopgehou het in woede uitgebars. Jou ellendeling. Ek het 4 jaar lank in jou winkel gewerk en is daagliks verneder net omdat ek jou neefie is. Ek het 2 keer soveel gedoen as die ander om my waarde te bewys, en dit is hoe jy my terugbetaal. Hy het in die rigting van sy oom beweeg, maar Riaan het hom gekeer en hom aan die arm vasgehou. Nee, my seun. Geweld los niks op nie. Luister na jou pa, seun, het Adriaan gespot. Geweld pas nie by mislukking soos julle nie. Janeke, altyd die mees gesentreerde van die gesin, het haar oom met 'n ferm blik genader. Hoekom doen jy dit, oom? Wat het met jou gebeur? Het rykdom jou in hierdie monster verander? Vir 'n kort oomblik het iets soos huiwering oor Adriaan se gesig geflits. 'n Vlugtige skynsel van menslikheid wat gou verdof het, vervang deur die masker van arrogansie. Wat gebeur het, is dat ek moeg geword het om dooie gewig saam te dra. Hierdie gesin het nooit ambisie gehad nie, nooit wou groei nie. Hulle het middelmatigheid verkies en nou wil hulle hê ek moet daardie keuse vir ewig finansier. Kom ons gaan, pa, het Barend gesê en ongeduldig na sy polshorlosie gekyk. Ons het daardie konferensie oor 2 uur. Adriaan het geknik en sy rug op die gesin gedraai. Voordat hy weer in die bussie geklim het, het hy vir Riaan 'n laaste keer gekyk. Geniet jou nuwe lewe van onafhanklikheid, broer. Kom ons kyk hoe lank julle sonder my hou. Pa en seun het in die voertuig geklim en Barend het die engine aangeskakel. Deur die venster kon Adriaan nog die uitdrukking van ongeloof en verraad op Riaan se gesig sien, 'n man wat hy eens meer as enige iemand in die wêreld bewonder het. Terwyl die bussie weggery het Riaan probeer om agterna te hardloop en beledigings geskree, maar die voertuig het gou om 'n draai verdwyn en net 'n wolk rooi stof in die lug agtergelaat. Die 4 het vir lang minute in stilte gestaan, asof hulle nog steeds verwag het dat dit alles 'n slegte grap was en dat Adriaan lagend sou terugkom en sê dat dit net 'n toets was. Maar die werklikheid was onverbiddelik, hulle is in 'n afgeleë streek agtergelaat, met minimale hulpbronne en sonder vervoer. Wat gaan ons nou doen, het Janeke gemompel, haar bewende stem het die skok verraai. Riaan het na sy gesin gekyk, sy vrou en kinders, mense wat van hom afhanklik was. Hy het 'n skerp pyn in sy bors gevoel, nie net emosioneel nie, maar ook fisies. Sy hart het geprotesteer. Hy het diep asem gehaal en probeer om te kalmeer. Eerstens moet ons uitvind presies waar ons is. Marie het afgebuig en die geld wat Adriaan op die grond gegooi het, opgetel. Ek kan nie glo hy het dit regtig gedoen nie. Na alles wat ons vir hom gedoen het. Pa, het Riaan geroep en een van die rugsakke oopgemaak. Hier is 'n bottel water, 'n paar pakkies beskuitjies, 'n graanstafie en 'n kaart. En 'n koevert. Riaan het die koevert geneem. Binne was 'n handgeskrewe nota van Adriaan. Die lewe is hard vir die wat sag is. Geniet die staptog om oor julle keuses na te dink. Die voorbedagte wreedheid van daardie daad het Riaan soos 'n vuishou getref. Sy eie broer het hierdie verlating sorgvuldig beplan. Dit was nie 'n oombliklike impuls nie, maar iets berekend, in elke detail uitgedink. Die selfoonsein hier bestaan nie, het Janeke ingelig, nadat sy probeer het om haar foon te gebruik. Ons is heeltemal geïsoleer. Kom ons maak al die rugsakke oop om te sien wat ons het Marie voorgestel en probeer om prakties te wees ondanks die skok. Die inhoud van die 4 rugsakke was identies, water, 'n paar nie bederfbare kosse, 'n klein basiese noodhulpkussie, 'n goedkoop flitslig en 'n kaart van die streek. Elke rugsak het ook R1000 en R100 note bevat, weggesteek in 'n binneste sak. Die geld wat Adriaan op die grond gegooi het die genoemde R5000 voltooi.
Riaan het die kaart ondersoek en probeer om 'n ligging te bepaal. Na 'n paar minute se studie het hy 'n klein dorpie genaamd Kitristal geïdentifiseer, wat ongeveer 25 km daarvandaan was. Daar was 'n sekondêre pad wat sowat 5 km van waar hulle was, verbygeloop het. As ons by hierdie pad kan uitkom, het hy op die kaart gewys, kan ons dalk 'n geleentheid na die dorp kry. En dan het Riaan gevra, steeds woedend. "Een tree op 'n slag, my seun," het Riaan geantwoord en weer daardie pyn in sy bors gevoel. "Eerstens moet ons by 'n veilige plek uitkom." Hulle het die voorrade verdeel en begin stap in die rigting wat Riaan aangedui het, en 'n karige paadjie gevolg wat deur die plantegroei gesny het. Die somerson het hulle getuister, en gou was almal sweetnat en moeg. Veral Riaan het uitgeput gevoel. Sy harttoestand het nie intense fisiese inspanning toegelaat nie, en elke tree het moeiliker as die vorige gelyk. Na ongeveer 2 uur se stap het hulle onder die skadu van 'n loweryke boom gaan rus. Riaan het met moeite asemhaal, sy bleek gesig het Marie bekommer. "Is jy oukei?" het sy gevra en langs hom gaan sit. "Ek moet net 'n bietjie rus," het hy geantwoord, hoewel hy geweet het dit was nie net moegheid nie. Janeke, wat haar pa se situasie opgemerk het met kommer nader gekom. "Pa, jy moet jou medisyne neem. Is dit in jou rugsak?" Riaan het sy oë toegemaak en 'n vlaag van wanhoop gevoel. Sy medikasie was by die huis. In die haas van die reis en met die verwagting dat dit net 'n 3 dae uitstappie sou wees, het hy nie die volledige boks medisyne saamgebring nie, net 'n paar pille in 'n pilhouer wat hy gewoonlik in sy sak gedra het. "Ek het net vir vandag en môre," het hy geantwoord en probeer om nie die gesin te bekommer nie. Janeke, met haar mediese kennis, het onmiddellik die erns van die situasie verstaan. Sonder die medikasie kon haar pa ernstige komplikasies ondervind, veral onderspanning en fisiese inspanning. "Ons moet so gou as moontlik by die dorp uitkom," het sy vasberade verklaar. "Pa, jy en mamma moet teen 'n stadiger pas voortgaan. Ek en Riaan sal vooruitgaan om hulp te soek." "Glad nie," het Marie geprotesteer. "Ons gaan nie skei nie." "Mamma is reg," het Riaan ingestem. "Ons bly by mekaar. Ons het net meer gereelde pauses nodig." Hulle het die staptog hervat, nou teen 'n stadiger pas, met Riaan en Marie voor, terwyl Riaan en Janeke agtergevolg het en in 'n lae stem gedebatteer het oor wat hulle sou doen wanneer hulle by die dorp aankom. "Ek gaan daardie ellendeling doodmaak," het Riaan gemompel, steeds verteer deur woede. Hoe kon hy dit aan sy eie familie doen? "Kalmeer, Riaan. Nou moet ons daarop fokus om veilig by die dorp uit te kom," het Janeke geantwoord, altyd die stem van rede. "Daarna dink ons oor wat om te doen omtrent oom Adriaan." Hulle het nog 'n paar uur gestap met die son wat aan die horison begin sak het. Met elke tree het Riaan gevoel hoe sy liggaam protesteer. Die inspanning was te veel vir sy verswakte hart. Uiteindelik, toe die lig reeds oranje kleure aangeneem het, het hulle die sekondêre pad gesien wat hulle op die kaart geïdentifiseer het. "Ons het dit gemaak," het Marie verlig uitgeroep. Maar die pad het verlate gelyk. Geen voertuig in sig nie, net die gekraakte en verslete teerpad wat tussen die heuwels kronkel. "En nou," het Riaan gevra. "Ons volg die pad in die rigting van die dorp," het Riaan besluit. "Selfs al kom geen motor verby nie, is ons ten minste op die regte pad." Hulle het verder gestap, nou langs die kant van die pad. Die skemeraand het verligting van die hitte gebring, maar ook die bekommernis oor die naderende nag. Hulle was nie voorbereid om onder die oop hemel te slaap nie. Toe hulle reeds sowat 3 kilometer langs die pad gestap het, het die geluid van 'n engine die stilte verbreek. 'n Ou vragmotor het stadig nader gekom. Riaan het onmiddellik op die rand van die pad gaan staan en woes gewaai. Die voertuig, gelaai met kratte groente, het stadiger gery totdat dit gestop het. 'n Middeljarige man met 'n songebrande vel en 'n agterdogtige uitdrukking het die venster afgerol. "Is daar 'n probleem?" het hy gevra en die gehavende groep voor hom ontleed. "Ons het hulp nodig," het Riaan verduidelik. "Ons probeer by Kitristal uitkom." Die man het sy voorkop gefrons. "Wat maak julle hier? Dis nie algemeen om mense op hierdie pad te sien loop nie." "Dis 'n lang storie," het Riaan ingegryp en met moeite nader gekom. "Ons het 'n familieprobleem gehad. Kan u ons 'n geleentheid tot by die dorp gee? My hart is nie lekker nie, ek het mediese aandag nodig." Iets in die opregtheid van Riaan se moe blik het die bestuurder oortuig. "Klim agterop," het hy gesê en na die bak gewys. "Dis nie gemaklik nie, maar dis beter as om te loop."
Dankbaar het hulle op die bak van die vragmotor geklim en tussen die kratte groente gaan sit. Die voertuig het weer begin beweeg en hulle met elke gat in die hobbelrige pad geskit. Ondanks die ongemak het hulle verlig gevoel, die eerste fase van die uitdaging was oorkom. Na ongeveer 40 minute se reis het hulle by die buitewyke van Kitristal aangekom, 'n klein dorpie in die Wes-Kaap met sowat 15,000 inwoners. Die bestuurder het die vragmotor op die sentrale plein gestop. Hier is 'n 24-uur kliniek, het hy ingelig en na 'n eenvoudige gebou aan die ander kant van die plein gewys. En daar is 'n losieshuis waar jy die nag kan deurbring. Riaan het probeer om geld aan te bied as dank, maar die man het geweier. Hou die geld. Dit lyk asof jy dit meer nodig het as ek. Hulle het met dankbaarheid afskeid geneem en die vragmotor het sy pad voortgesit. Die klein gesin het vir 'n oomblik op die plein gestaan en die rustige dorp rondom hulle waargeneem. Ligte het in die huise en besighede begin aangaan en 'n paar mense het rustig op die sypaadjies gestap. Kom ons gaan eers na die kliniek, het Marie besluit en haar man se bleekheid opgemerk. Die munisipale kliniek was op daardie uur amper leeg. 'n Verpleegster het hulle vriendelik ontvang, maar verduidelik dat die dokter slegs in die oggend beskikbaar sou wees, behalwe vir noodgevalle. My pa het hartprobleme en is sonder sy medikasie, het Janeke verduidelik. Hy moet so gou as moontlik ondersoek word. Die verpleegster, toe sy dit hoor, het Riaan onmiddellik na 'n ondersoekkamer geneem. Nadat sy bloeddruk en hartklop gemeet het, het sy bekommerd gelyk. Ek gaan Paul oor die telefoon bel, het sy ingelig. Hy woon hier naby. Ongeveer 20 minute later het 'n man van sowat 50 jaar, geklee in jeans en 'n hemp, haastig by die kliniek ingekom. Hy het homself voorgestel as Paul Retief, die dokter wat vir die eenheid verantwoordelik is. Nadat hy Riaan ondersoek en sy mediese geskiedenis aangehoor het, het hy 'n dosis van die nodige medikasie gereël. U het rus nodig, het hy aanbeveel. U bloeddruk is baie hoog en daar is tekens van aritmie. Hoe het julle sonder u medikasie in Kitristal beland? Riaan het gehuiwer te skaam om die vernederende situasie te verduidelik. Dit was Marie wat die woord geneem het. Ons is deur 'n familielid op die pad gelos. Dis 'n ingewikkelde storie, dokter. Paul het hulle aandagtig dopgehou en besef dat daar veel meer agter daardie vae verduideliking was. In 'n klein dorpie soos Kitristal het vreemdelinge altyd nuuskierigheid gewek, veral in ongewone omstandighede soos daardie. Het julle 'n plek om die nag deur te bring, het hy gevra. Ons het 'n losieshuis op die plein gesien, het Janeke geantwoord. Tannie Zelda se losieshuis, het die dokter bevestig. Dis 'n eenvoudige plek, maar skoon. Sê vir haar julle kom op my versoek, miskien kry julle 'n afslag. Hulle het hom bedank vir die hulp en na die aangeduide losieshuis gegaan. Dit was 'n ou herrehuis wat aangepas is om reisigers te huisves, met 'n diskrete bordjie aan die voorkant. Tannie Zelda, 'n energieke dame met grys hare, het hulle met 'n mengsel van nuuskierigheid en agterdog ontvang. Toe hulle Paul noem, het haar uitdrukking versag. As Paul gestuur het, is julle welkom, het sy verklaar. Ek het 2 kamers beskikbaar. Ontbyt vanaf 7 uur. Hulle het op die prys ooreengekom en Marie het vooruitbetaal met 'n deel van die geld wat hulle gehad het. Die kamers was klein, maar skoon en verwelkomend. Riaan en Marie het in een gebly, Riaan en Janeke in die ander. Terwyl Riaan gerus het, onder medikasie en meer stabiel, het die ander 3 in die jong mense se kamer vergader om te bespreek wat hulle volgende sou doen. Ons moet oom Adriaan aanmeld, het Riaan aangedring. Wat hy gedoen het, was krimineel. En hoe gaan ons dit bewys, het Janeke gevra. Dis ons woord teen syne 'n magtige en gerespekteerde sakeman. Buitendien, watter nut sal 'n klagte nou hê? Ons moet dink aan hoe om te oorleef. Marie het haar kinders met 'n mengsel van trots en bekommernis dopgehou. Ondanks die desperate situasie, het hulle sterk gebly en na oplossings gesoek. Ons het amper R5,000, het sy oorweeg. Dis nie veel nie, maar dit is genoeg vir 'n paar dae terwyl ons besluit wat om te doen. Miskien kan ons hier werk kry totdat ons terug Kaapstad toe kan gaan. Terug na wat, het Riaan bitter gevra. Ons het niks meer daar nie. Ek het my werk by die winkel verloor, Janeke gaan die semester by die universiteit verloor, en die woonstel sal waarskynlik teruggeneem word as ons nie die paemente betaal nie. Ons het nog 'n paar dae voor dit gebeur, het Janeke aangevoer. Die huur is tot die einde van die maand betaal. As ons gou kan teruggaan, kan ons ten minste ons goed gaan haal.
Marie het gesig en die gewig van die situasie gevoel. Môre sal ons beter dink. Nou moet ons rus. In die ander kamer het Riaan na die plafon gestaar, verlore in gedagtes. Die verraad van sy broer het meer seer gemaak as sy siek hart. Hoe kon Adriaan dit doen? Na alles wat hulle gedeel het, na al die opofferings. Dit was ondenkbaar. Hy het onthou toe hulle jonk was, wese wat in 'n vyandige wêreld probeer oorleef het. Hy was net 20 toe hul ouers in 'n ongeluk oorlede is en hom verantwoordelik gelaat het vir sy 15-jarige jonger broer. Hy het sy eie drome prysgegee om te verseker dat Adriaan kon studeer en 'n beter lewe kon hê. En toe Adriaan in sy vroeë 20's die idee gekry het om 'n elektroniese winkel oop te maak, het Riaan nie gehuiwer om die enigste waardevolle bate wat hy besit het, 'n stuk grond in Durbanville wat hy van sy pa geërf het, te verkoop om in sy broer se droom te belê nie. Daardie grond, iets daaroor het Riaan gepla. Daar was 'n belangrike detail wat hy nie kon onthou nie, iets wat met die verkoopsdokumente te doen gehad het. Miskien was dit net die moegheid wat sy gedagtes verwar het. Hy het sy oë toegemaak, uitgeput. Môre sou 'n nuwe dag wees, en hulle sou krag moes vind om oor te begin. Adriaan het die stad Kaapstad van bo af uit sy dakwoonstel aanskou, 'n glas whisky in sy hand, en die gevoel van vryheid geniet. 3 dae het verloop sedert hy Riaan en sy gesin op daardie verlate pad agtergelaat het, en geen berou het sy gemoed vertroebel nie. Ek het gedoen wat gedoen moes word, het hy vir homself gemompel en die glas gelig asof hy met sy eie weerkaatsing in die balkonvenster klink. Uiteindelik vry van daardie parasiete. Sy selfoon het gevibreer. Dit was Barend. Pa, ons moet praat oor wat gebeur het. Ek is op pad. Adriaan het geglimlag. Sy seun was die enigste persoon wat hom werklik verstaan het. Die enigste een wat sy genadeloose siening van die wêreld gedeel het, waar slegs die sterkstes oorleef. Na 4 later het Barend by die dakwoonstel aangekom. In teenstelling met sy pa, het hy onrustig gelyk. Pa, het jy gekontroleer of hulle veilig iewers aangekom het? Adriaan het 'n wenkbrau gelig, verras deur die vraag. Hoekom sou ek dit doen? Die doel was juis om bande te verbreek. Ek weet, maar wat as iets met hulle gebeur? Het jy al aan die regsgevolge gedink? Adriaan het gelag en vir sy seun 'n drankie geskink. Regsgevolge. Daar was geen misdaad nie. Ons het volwassenes vir 'n uitstappie geneem en hulle in 'n landelike gebied afgelaai. Hulle het geld, water, kos en 'n kaart gehad. Wat sou hulle teen ons kon beweer? Verlating van 'n hulpbehoewende, het Barend dadelik geantwoord. Oom Riaan het hartprobleme. As iets met hom gebeur, moenie nou met sentimentaliteit kom nie, het Adriaan hom kort geknip, geïrriteerd. Jy het van die begin af met die plan saamgestem. Trouwens, dit was jy wat voorgestel het ons los hulle op daardie spesifieke plek. Barend het die drankie in 1 sluk afgesluk, ongemaklik met die herinnering. Hy het inderdaad gehelp om alles te beplan, gedryf deur dieselfde ongeduld as sy pa teenoor die uitbuitende familielede. Maar nou, 3 dae later, het hy begin wonder oor die moontlike gevolge. Ek sê net ons moet seker maak hulle is okay. As 'n voorsorgmaatreël. Adriaan het sy seun met 'n mengsel van teleurstelling en toegeeflikheid aangekyk. Hulle is okay. Riaan was nog altyd 'n oorlewende. Hulle het waarskynlik al 'n manier gevind om terug Kaapstad toe te kom en beplan nou hoe om my vir nog geld te vra. Barend het geknik, nie heeltemal oortuig nie, maar sonder die moed om sy pa te gaan. Daardie selfde aand het Adriaan 'n liefdadigheidsgala ete by die luukste hotel in die stad bygewoon. As een van die hoofborge van die aand het hy aan 'n prominente tafel gesit, omring deur sosiale vlinders, politici en ander sakemanne. Geklee in 'n onberispelike smoking, het hy die rol van vrygewige filantroop perfek vertolk en 'n aansienlike bedrag geskenk aan 'n instansie wat behoeftige kinders help. Adriaan, jy is werklik 'n voorbeeld, het die burgemeester geprys en sy hand vir die kameras geskit. Jou toewyding aan sosiale sake is bewonderenswaardig. Adriaan het geglimlag en die skynheiligheid van daardie oomblik geniet. Ure vroeër het hy sy eie familie op die pad verlaat, en nou is hy toegejuig as 'n weldoener van die samelewing. Die kontras was heerlik ironies. Tydens die ete het hy opgemerk dat een van die gaste aan die tafel langs aan hom met belangstelling dophou. Dit was Helena Verviers, joernalis bekend vir haar ondersoekende verslaggewing oor die sakewêreld. Hy het haar van sien geken en geweet dat sy nie net daar was vir die liefdadigheidssaak nie.
Meneer Venter het sy tussen die gange genader. Helena Verviers van Panorama Tydskrif. Kan ek 'n paar minute van u tyd kry? Natuurlik, juffrou Verviers. Solank dit nie 'n onderhoud oor besigheid is nie. Vanaand is ek net hier as 'n filantroop, het hy met sy geoefende charme geantwoord. Helena het geglimlag, 'n glimlag wat nie haar skerp oë bereik het nie. Eintlik werk ek aan 'n artikel oor verhale van deursettingsvermoë in die sakewêreld. Ek het gehoor dat u van niets af begin het, is dit waar? Absoluut. Ek kom uit 'n nederige familie, het my ouers vroeg verloor en baie hard geveg om my ryk te bou. Interessant. En u broer, Rian Venter, het van die begin af saam met u gewerk, nie waar nie? Adriaan het 'n effense ongemak gevoel, maar die glimlag behou. Ja, Rian het baie jare saam met my gewerk. Is hy nog deel van die maatskappy? Nee, hy het 'n ruk gelede afgetree. Nou geniet hy die lewe saam met sy gesin. Trouwens, hulle is tans op reis. Helena het 'n paar notas in 'n klein notaboekie gemaak. Nuuskierig, want volgens my navorsing het u broer 'n waardevolle eiendom verkoop om die begin van u besigheid te finansier. 'n Stuk grond in Durbanville, as ek reg onthou. Adriaan se ongemak het toegeneem. Hoe het hierdie joernalis van daardie spesifieke detail geweet? Baie min mense het die volledige storie geken van hoe Venter Elektronika begin het. Dis water onder die brug, juffrou Verviers. My broer is mildelik vergoed vir enige bydrae wat hy gemaak het. Natuurlik, ek kan my voorstel. Dankie vir u tyd, meneer Venter. Ons sal u kontak om 'n meer volledige onderhoud te reël. Terwyl die joernalis weggestap het, het Adriaan met die vaste glimlag gebly, maar binne-in het 'n ligte onrustigheid begin vorm. Daar was iets in daardie vrou se oë wat hom gepla het, asof sy meer geweet het as wat sy laat blyk het. Intussen in Citrusdal het die dagbreek nuwe vooruitsigte vir die Venter gesin gebring. Hulle het die nag in Tannie Zelda se losieshuis deurgebring, en na 'n eenvoudige ontbyt het hulle vergader om die volgende stappe te besluit. Hoe voel u, Rian, het de Paul gevra wat vroeg opgedaag het om sy pasiënt se toestand na te gaan. Beter, dokter, dankie. Die medisyne het gehelp. Uitstekend. Ek het 'n voorskrif gereël sodat jy meer by die plaaslike apteek kan koop. Dit sal vir ongeveer 2 weke hou, daarna sal u 'n kardioloog moet raadpleeg. Rian het bedank, verleë oor die vrygewigheid van 'n vreemdeling terwyl sy eie broer hom verlaat het. Dokter, het Marie ingegryp, ons moet 'n manier vind om terug Kaapstad toe te kom, sou u ons kon sê wat die beste vervoeropsie is. De Paul het sy ken gekrap nadenkend. Daar is 'n bus wat elke Woensdag en Vrydag van hier na Clanwilliam vertrek. Vandaar kan julle 'n ander een na Kaapstad neem. Maar, as u my die indiskresie toelaat, wat presies het met julle gebeur? Miskien kan ek op een of ander manier help. Die gesin het huiwerige blikke gewissel. Daar was skaamte daaraan verbonde om te erken dat hulle soos vullis langs die pad gelos is. Uiteindelik het Janeke besluit dat hulle 'n bondgenoot nodig het, en die dokter het opreg bekommerd oor hulle gelyk. My oom het ons hierheen gebring met die belofte van 'n familiebesigheid, maar dit was eintlik 'n lokval. Hy het ons op die pad gelos met 'n paar voorrade en geld en weggery. My hemel, het die dokter uitgeroep, geskok. Dit is, hy het na die regte woord gesoek, krimineel. Julle moet 'n klag by die polisiestasie lê. Ons kan dit nie bewys nie, het Rian bitter verduidelik. Hy sal alles ontken, en wie sal ons glo teen Adriaan Venter? Adriaan Venter. Van Venter Elektronika, het die dokter verbaas gevra. Hy self het Rian bevestig. My jonger broer. De Paul het gaan sit en die onthulling verwerk. Dit was ernstiger as wat hy aanvanklik gedink het. Hulle het gepraat van een van die magtigste sakemanne in die land. Kyk, ek ken iemand wat julle dalk kan help. Karel Marais, 'n prokureur hier in die dorp. Hy is 'n spesialis in siviele reg en het al voorheen groot korporasies die stryd aangesê. Hoekom praat julle nie met hom nie? Rian het gehuiwer. Wat kon 'n prokureur van 'n klein dorpie teen iemand soos Adriaan doen? Ons kan nie nou 'n prokureur bekostig nie, dokter. Karel is nie soos die meeste prokureurs nie. Vertrou my, hy sal ten minste na julle storie luister sonder om vir die konsultasie te vra. Sonder veel ander opsies het hulle ingestem om die prokureur te ontmoet.
Terpaal het 'n oproep gemaak en 2 uur later was hulle in die beskeie kantoor van Karel Marais, 'n man van ongeveer 40 jaar, met 'n dikraambril en 'n aandagtige uitdrukking. Vir byna 'n uur het hulle alles in detail vertel, die familieverhouding, Riaan se bydrae tot die begin van die maatskappy, die grond wat verkoop is, die jare van werk wat nie behoorlik erken is nie, die verslegting van die verhouding en, uiteindelik, die wrede verlating op die pad. Karel het aandagtig geluister en af en toe notas gemaak. Toe hulle klaar was, het hy sy bril reggestel en 'n vraag gevra wat vreemd spesifiek gelyk het. Meneer Venter, het u nog enige dokumente wat verband hou met daardie grond wat u aan u broer verkoop het om die besigheid te begin? Riaan het sy voorkop gefrons, verras deur die vraag. Eintlik het ek ja. Ek het altyd alle belangrike dokumente in 'n leer gebêre. Dit is in die woonstel in Kaapstad, binne ons klerekas. En is die verkoop destyds by die aktekantoor geformaliseer? Ja, natuurlik. Ons het alles wettig gedoen. Karel het gelyk asof iets hom intrigeer. Onthou u enige spesifieke detail oor hierdie transaksie? Iets ongewoons, miskien. Riaan het sy oë toegemaak en probeer om herinneringe van 30 jaar gelede op te roep. Daar was iets in detail wat hom destyds gepla het, maar wat hy uiteindelik geïgnoreer het omdat hy sy broer ten volle vertrou het. Wel, ek onthou daar was 'n verwarring met die dokumente. Die aktekantoor was besig met 'n stelselopgradering en sommige prosesse is met die hand gedoen. Adriaan het gesê hy sou later alles uitsorteer, dat die belangrikste was om die geld te hê om die besigheid dadelik te begin. Karel se oë het agter sy bril geglinster. Meneer Venter, dit kan uiters relevant wees. As u my toelaat, wil ek graag hierdie transaksie dieper ondersoek. Daar is 'n moontlikheid, hoe gering ook al, dat die oordrag van die grond nooit ten volle gewettig is nie. En wat sou dit beteken, het Marie gevra. Potensieel. Dat die grond nog steeds aan iemand behoort, ten minste vanuit 'n regsoogpunt. Die gesin het na mekaar gekyk en die inligting verwerk. Dit het absurd gelyk, na soveel tyd, dat daar enige hangende kwessie oor daardie verkoop sou wees. En watter relevantie sou dit nou hê, het Riaan gevra. Selfs al was die grond tegnies nog myne, moes dit dekades gelede al herverkoop of bebou gewees het. Dis waar dinge interessant raak, het Karel verduidelik, met 'n glinstering in sy oë wat sy entoesiasme vir komplekse regsuitdagings verraai het. Ons sal moet uitvind wat met hierdie spesifieke grond gebeur het. As dit sonder die nodige wettige oordrag herverkoop is, kan ons 'n saak van onreëlmatige verkoop hê. As dit bebou is, kan diegene wat gebou het, in 'n wettig kwesbare situasie wees. Die grond was in Durbanville, het Riaan onthou. Destyds was dit 'n minder gewaardeerde gebied, maar vandag is dit een van die mees gewaardeerde streke van die stad, het Janeke voltooi, wat Kaapstad goed geken het weens haar universiteit. Presies, het Karel saamgestem. Die eerste stap sou wees om toegang te kry tot die oorspronklike dokumente wat u genoem het. Daarna sou ons 'n soektog in die eiendomsregisters doen om die huidige status van die eiendom te verifieer. Maar hoe gaan ons dit doen as ons hier vasgekeer is, het Riaan gefrustreerd gevra. Ek kan daarmee help, het die prokureur aangebied. Ek het kontakte in Kaapstad wat hierdie voorlopige verifikasie kan doen. Wat die dokumente in die woonstel betref, kan ons dalk aan 'n oplossing dink. En wat van die koste, het Marie bekommerd gevra. Ons kan nie op die oomblik u fooie betaal nie, meneer Marais. Karel het gerusstellend geglimlag. As ek reg is oor 'n moontlike onreëlmatigheid in die verkoop van die grond, kan ons op 'n kontrak op risiko werk. Ek word slegs betaal as ons wen. En eerlikwaar, nadat ek gehoor het hoe julle behandel is ek persoonlik daarin geïnteresseerd om een of ander vorm van geregtigheid vir julle te soek. Hoop tot dusver 'n byna gebluste vlam het in die harte van die Venter gesin begin herleef. Alhoewel gering, het die moontlikhede wat deur Karel geopper is, 'n skynsel van lig aan die einde van daardie donker tonnel gebied. Intussen in Kaapstad het Adriaan 'n vergadering met sy hoofbestuurders gelei. Hulle het die uitbreiding van Venter Elektronika na die internasionale mark bespreek, met die opening van winkels in buurlande soos Argentinië, Chili en Kolumbia. Dit was 'n ambisieuse projek wat aansienlike beleggings vereis het. Die markstudies is belovend, het Barend verduidelik en grafieke en projeksies aangebied. Veral in Argentinië, waar die vraag na kwaliteit elektroniese produkte met 'n goeie koste-voordeel verhouding hoog is. Adriaan het aandagtig geluister,
maar sy gedagtes het af en toe afgedwaal na die gesprek met die joernalis die vorige aand. Iets aan daardie ontmoeting het hom onrustig gelaat. Aan die einde van die vergadering het hy Barend vir 'n private gesprek geroep. Ek wil hê jy moet 'n span hier om enige vermelding van Riaan of sy gesin in die media te monitor. Kontroleer ook of hulle teruggekeer het Kaapstad toe. Barend het sy voorkop gefrons, verras. Ek het gedink die doel was juis om bande te verbreek. Hoekom nou bekommerd wees? Dis nie bekommernis nie, dis voorsorg, het Adriaan hom reghelp. Joernalis het my gister genader en spesifieke vrae gevra oor die grond wat Riaan aan die begin van die maatskappy verkoop het. Ek wil weet of hy probeer om een of ander storie in die media te plant om my te benadeel. Verstaan. Ek sal dit dadelik hanteer. Terwyl Barend uitgestap het, het Adriaan nadenkend gebly. Die grond in Durbanville. Hoekom sou daardie joernalis spesifiek daarin belangstel? Dit was so ou en oënskynlik onbelangrike detail van die maatskappy se geskiedenis. Tensy dit nie so onbelangrik was nie. Met 'n skielike ongemak het hy onthou dat daardie grond, aanvanklik onbeduidend, strategies waardevol geword het met die groei van die stad. Soveel so dat hy 20 jaar gelede besluit het om die hoofverspreidingssentrum van Venter Elektronika daar te bou, 'n kompleks wat vandag meer as 15 miljoen rand werd was en noodsaaklik was vir die logistiek van die hele ketting. Nee, onmoontlik, het hy vir homself gemompel en ontstellende gedagtes weggestoot. Daardie verkoop is dekades gelede afgehandel. Alles is gedokumenteer. Tog het iets hom gepla. Miskien was dit tyd om daardie ou dokumente te hersien, net as 'n voorsorgmaatreël. In Citrusdal het Karel Marais reeds sy ondersoek begin. Deur 'n kollega in Kaapstad het hy 'n soektog in die eiendomsregisters oor die grond in Durbanville aangevra. Hy het ook 'n volmag gereël sodat Riaan die verifikasie van dokumente in sy naam kon magtig. Ek het 'n neef wat in Kaapstad werk, het hy die gesin ingelig. Hy kan na julle woonstel gaan om die leer met die dokumente te gaan haal, as julle my 'n sleutel en skriftelike magtiging gee. Ons het 'n afskrif van die sleutel by die buurvrou van 302, het Marie verduidelik. Tannie Susan. Sy pas altyd die woonstel op as ons reis. Karel het geknik en notas gemaak. Uitstekend. Ek sal alles reël sodat my neef môre soontoe kan gaan. Intussen stel ek voor julle bly in Citrusdal. Die losieshuis is ekonomies en ek kan 'n klein bedrag vir julle basiese uitgawes voorskiet. Ons wil nie 'n las wees nie, ter Karel het Riaan geprotesteer. Dis nie 'n las nie, meneer Venter. Beskou dit as 'n belegging. As ek reg is oor hierdie grond, kan ons voor 'n baie interessante saak staan. Daardie aand, na 'n eenvoudige aandete by die losieshuis, het die gesin in Riaan en Marie se kamer vergader om die gebeure van die dag te bespreek. Dink julle regtig daar kan iets in hierdie storie van die grond wees, het Janeke skepties gevra. Dis 'n skoot in die donker, het Riaan erken. Maar Karel het opreg geïnteresseerd gelyk, en ons het op hierdie stadium nie veel om te verloor nie. As hierdie grond regtig nog joune is, pa, wat beplan jy om te doen, het Riaan gevra. Riaan het gesig en deur die venster na die liggies van die klein dorpie gekyk. Eerlik? Ek weet nie. Deel van my wil net geregtigheid hê vir wat Adriaan gedoen het. 'n ander deel is moeg vir al hierdie bitterheid. Marie het haar man se hand vasgehou en sy tweeledige gevoelens verstaan. Riaan was nog altyd 'n man van vrede, afkerig van konflik. Selfs nou, op die ergste moontlike manier deur sy eie broer verraai, het hy gehuiwer om wraak te soek. Kom ons wag en kyk wat Karel ontdek, het sy voorgestel. Daarna besluit ons oor die volgende stap. Hulle het ooreengekom om geduldig te wees, hoewel die angs tasbaar was. As daar enige onreëlmatigheid in die verkoop van daardie grond was, het hulle dalk 'n manier gevind om nie net te oorleef nie, maar ook om geregtigheid te laat geskied. Die week het stadig in Citrusdal verbygegaan. Die Venter gesin het probeer aanpas by die roetine van die klein dorpie en die bietjie geld wat hulle gehad het, soveel as moontlik gespaar. Terpaal het voortgegaan om Riaan se gesondheid te monitor en die nodige medikasie teen 'n verlaagde koste verskaf, danksy gratis monsters wat hy van laboratoriums ontvang het. Tannie Zelda, die eienaar van die losieshuis, was bekoor deur die gesin se opvoeding en diskresie en het hulle 'n versterkte ontbyt sonder ekstra koste aangebied.
soos die dae verbygegaan het die storie van die verlate buitestanders, soos die plaaslike inwoners hulle begin noem het, deur die dorp versprei en 'n golf van solidariteit ontketen wat almal verras het. Op Woensdag, presies 'n week nadat hulle verlaat is, het Karel Marais 'n dringende vergadering in sy kantoor belê. Sy normaalweg kalm gesig was opgewonde, amper eufories. "Ek het bomnuus," het hy aangekondig sodra die gesin die kamer binnegekom het. "My neef Lukas het gister die leer met die dokumente uit julle woonstel gekry. Ek het die nag deurgebring om alles te ontleed en inligting met die amptelike rekords te vergelyk." Karel het verskeie papiere op die tafel versprei, insluitend ou en vergeelde dokumente, onlangse sertifikate en kaarte van die Durban-Vullisstreek. "Wat het jy ontdek?" het Riaan angstig gevra. Die prokureur het sy bril reggestel en kon skaars sy opgewondenheid bedwing. "Meneer Venter, die grond wat Ikwanshuis 30 jaar gelede aan u broer verkoop het, se oordrag van eienaarskap is nooit ten volle geformaliseer nie." 'n Verbaasde stilte het die kamer gevul. "Hoe so?" het Marie gevra, die eerste om haar stem terug te kry. "Die dokumentasie is onvolledig. Daar was die aanvanklike registrasie van die voorneme om te koop en te verkoop, maar die proses van definitiewe oordrag is nooit voltooi nie. Destyds, soos u genoem het, was die aktekantoor besig met 'n stelselopgradering en verskeie prosesse het vir digitale finalisering gewag. Blykbaar het u broer nooit teruggegaan om die oordrag te voltooi soos hy beloof het nie. Maar dit beteken, het Janeke begin, sonder om die sin te voltooi. Dit beteken dat, wettig gesproke, die grond steeds aan u pa behoort, het Karel bevestig, met 'n glimlag wat professionele tevredenheid verraai het. En hier kom die interessantste deel, weet julle wat vandag op daardie grond bestaan? Die gesin het na mekaar gekyk, afwagtend. Die nasionale verspreidingssentrum van Venter Elektronika. Die logistieke hart van die hele ketting, 'n kompleks wat op meer as 15 miljoen rand gewaardeer word. Ruan het 'n fluit van verbasing laat hoor. Dit was so 'n buitengewone onthulling dat dit onwerklik gelyk het. "Dis nie moontlik nie," het Riaan verward gemompel. Adriaan sou nooit so 'n basiese fout maak nie. Hy moes dit op een of ander stadium gereguleer het. "Wel, hy het nie," het Karel kategories gewaarborg. "Ek het dit nagegaan en weer nagegaan. Ek het 3 verskillende bronne geraadpleeg. Die eiendomsregistrasie van daardie grond is steeds op u naam, meneer Venter. En meer, aangesien u broer op hierdie eiendom gebou het sonder die nodige wettige oordrag, het ons grond vir 'n aksie vir onregmatige gebruik gedurende al hierdie jare. Die onthulling was so monumentaal dat niemand die implikasies daarvan ten volle kon absorbeer nie. Aan die een kant was dit die perfekte wraak teen Adriaan, om hom presies te tref, waar dit die seerste sou maak, sy kommersiële ryk. Aan die ander kant was dit 'n enorme verantwoordelikheid wat 'n lang en uitputtende regstryd kon ontketen. En wat stel u voor ons doen, het Riaan gevra na 'n lang oomblik van nadenke. Ek stel voor ons begin onmiddellik met 'n regstappe vir teruggawe van besit, gekombineer met 'n eis vir skadevergoeding vir onreëlmatige gebruik van die eiendom vir 3 dekades, het Karel verduidelik, en in ten volle professionele modus oorgeskakel. As ons die huidige waarde van die grond en die tyd van onreëlmatige gebruik in ag neem, praat ons van 'n potensiële skadevergoeding wat 25 miljoen rand kan oorskry. 25 miljoen, het Ruan herhaal, amper sonder asem. Dit was 'n bedrag wat die gesin se lewe heeltemal sou verander. Is daar 'n werklike kans dat ons dit kan wen, het Marie gevra, altyd die mees praktiese van die gesin. Beter as 'n kans, het Karel met oortuiging geantwoord. Ons het 'n stewige saak met onweerlegbare dokumentasie. U broer het 'n miljoene rand verspreidingssentrum gebou op grond wat, wettig gesproke, nie aan hom behoort nie. Dit maak nie saak hoeveel geld of watter prokureurs hy hier nie, die rekord spreek van self. Riaan het opgestaan en stadig deur die kamer gestap en probeer om sy gedagtes te orden. Sy hele lewe lank was hy 'n regverdige man, wat familie en beginsels bo materiële gewin geplaas het. Selfs nou, op die ergste moontlike manier deur sy eie broer verraai, het hy gehuiwer om so 'n verwoestende slag te slaan. Ek moet dink, het hy uiteindelik gesê. Dit is nie 'n besluit wat ek impulsief kan neem nie. Ek verstaan volkome, het Karel geknik. Maar as u my 'n voorstel toelaat, moet ons nie te lank wag nie. Hoe gouer ons die proses begin, hoe groter is die kans dat ons die verrassingselement behou. Hulle het ooreengekom om na die losieshuis terug te keer om as 'n gesin te bespreek.
Die staptog deur die rustige strate van Kitristal was stil, elkeen verdiep in hul eie gedagtes. Intussen in Kaapstad het Adriaan Venter kommerwekkende nuus van sy span prokureurs ontvang. Na die gesprek met die joernalis Helena Verviers, het hy, as 'n voorsorgmaatreël, beveel dat 'n volledige hersiening van alle dokumente wat verband hou met die stigting van die maatskappy gedoen word, insluitend die verkryging van die grond in Durbanville. Rikus van Wyk, sy korporatiewe prokureur vir meer as 15 jaar, het die kantoor met 'n ernstige uitdrukking binnegekom en 'n ou leer gedra. Adriaan, ons het 'n ernstige probleem. Sê. Ons het 'n ernstige fout gevind in die dokumentasie van die grond waar ons die nasionale verspreidingssentrum gebou het. Die oordrag van eienaarskap is nooit wettig voltooi nie. Adriaan het gevoel asof die vloer onder sy voete verdwyn. Dit was onmoontlik. Hy was altyd noukeurig met dokumentasie, veral met eiendomme van hoë strategiese waarde. Daar moet 'n fout wees, het hy gesê en probeer om kalm te bly. Ek het self toesig gehou oor daardie verkryging. Daar is geen fout nie. Sien self. Rikus het die leer oopgemaak en dokumente gewys wat Adriaan dekades laas gesien het. Daar was die aanvanklike registrasie van die voorneme om te koop, die kwitansie van die betaling aan Riaan, maar geen dokument van definitiewe oordrag van eienaarskap nie. Dit maak nie sin nie, het hy gemompel en woes deur die papiere geblaai. Ek is seker ek het destyds daarvoor gesorg. Blykbaar nie, het Rikus geantwoord, met die openhartigheid wat Adriaan altyd van hom geëis het. En die ergste, volgens ons interne rekords het jy van hierdie agterstand geweet. Daar is 'n nota van jou van 25 jaar gelede wat die regsafdeling opdrag gee om hierdie saak vir later te los, omdat jy op die uitbreiding na Gauteng gefokus was. Adriaan het sy oë toegemaak, die herinnering het soos 'n blits teruggekom. Hy was so gefokus op vinnige groei dat sommige minder dringende administratiewe kwessies op sy geskuif is. En daarna het hy eenvoudig vergeet. Of verkies om te vergeet. Wat is ons blootstelling, het hy gevra, sy stem skielik is. Katastrofies, het Rikus sonder om doekies om te draai geantwoord. As Riaan dit ontdek en 'n aksie instel, kan hy die eiendom eis en skadevergoeding vir onregmatige gebruik vir 3 dekades eis. Ons praat potensieel van 25 tot 30 miljoen in verliese, sonder om die skade aan die maatskappy se beeld in ag te neem. En hoeveel tyd het ons om dit op te los? As ons onmiddellik optree, kan ons dalk 'n terugwerkende regulering kry en beweer dit was 'n administratiewe fout. Maar dit hang heeltemal af van Riaan se samewerking. Hy sal nuwe dokumente moet onderteken wat met die oordrag saamstem. Adriaan het 'n bitter lag gegee. Na wat hy aan sy broer gedoen het, was Riaan se samewerking die laaste ding waarop hy kon reken. En as ons nie sy samewerking kry nie. Rikus het gehuiwer voordat hy geantwoord het. Dan moet ons voorberei vir 'n lang en uitputtende regstryd met 'n hoë kans op verlies. Die enigste hoop sou 'n buitegeregtelike skikking wees. Adriaan het sy vuis op die tafel geslaan, gefrustreerd. Hoe kon hy so agterlose gewees het? Hoe kon hy so 'n groot kwesbaarheid in sy ryk gelaat het, juis met betrekking tot die broer wat hy pas verraai het? Vind my broer, het hy beveel. Vind uit waar hy is en wat hy doen. Ons het reeds die soektog begin, het Rikus ingelig. Tot dusver is daar geen teken van hom of die gesin in Kaapstad nie. Die woonstel is leeg, daar is geen beweging in sy bankrekeninge nie, en sy selfoon is afgeskakel sedert die dag toe. Sedert die dag toe ons hom op die pad gelos het, het Adriaan voltooi, 'n koue gevoel van vrees het in sy maag begin vorm. Daardie aand, alleen in sy dakwoonstel, kon Adriaan nie slaap nie. Vir die eerste keer in dekades het hy vrees gevoel, 'n diep en innerlike vrees om alles te verloor wat hy gebou het. Sy hele ryk is bedreig, nie deur mededingers of ekonomiese krisisse nie, maar deur sy eie arrogansie en wreedheid. Die telefoon het gelei en sy somber gedagtes onderbreek. Dit was Barend. Pa, ek het nuus oor oom Riaan. Praat. Een van ons kontakte in die banksektor het 'n verdagte beweging opgespoor. Iemand in 'n dorp genaamd Kitristal in die binneland het Riaan se kredietgeskiedenis nagegaan. Die soort navraag wat prokureurs doen voordat hulle regsprosesse begin. Kitristal. Die naam het niks vir Adriaan beteken nie. Waar is hierdie dorp? Ongeveer 200 kilometer van Kaapstad af. Nie ver van waar ons hulle gelos het nie. Die besef het Adriaan soos 'n weerligstraal getref.
Hulle het daarin geslaag om 'n dorp te bereik, hulp gevind en, blykbaar, reeds prokureurs geraadpleeg. Vind uit wie hierdie navraag gedoen het. Onmiddellik. Ons het reeds uitgevind. 'n plaaslike prokureur genaamd Karel Marais. Volgens wat ons kon vasstel, is hy 'n spesialis in siviele reg en het 'n geskiedenis van aksies teen groot korporasies. Adriaan het gevoel hoe die bloed in sy are verrys. Die situasie was selfs erger as wat hy gedink het. Nie net het Riaan oorleef nie, maar hy het 'n prokureur gevind wat hom kon help om die fout in die oordrag van die grond te ontdek. Berei die straler voor. Ons vertrek môre teen dagbreek na Citrusdal. In die klein losieshuis in Citrusdal het die Venter gesin vurig gedebatteer oor wat om te doen met Karel se onthulling. Riaan het heftig aangevoer dat hulle Adriaan onmiddellik moet dagvaar en die maksimum bedrag skadevergoeding eis. Janeke was meer versigtig, bekommerd oor die gevolge van 'n langdurige regstryd. Marie het haar man dopgehou, wat in stilte gebly het, verdiep in gedagtes. Pa, ons kan nie hierdie geleentheid laat verbygaan nie, het Riaan aangedring. Na wat hy aan ons gedoen het, verdien hy om alles te verloor. Dit gaan nie net oor wraak nie, het Janeke oorweeg. Dit gaan oor geregtigheid en om ons toekoms te verseker. Maar ons moet alle hoeke oorweeg. 'n Stryd teen oom Adriaan sal nie maklik wees nie, selfs met al die bewyse aan ons kant. Riaan het uiteindelik gepraat, sy stem laag en moeg. Ek het nooit Adriaan se ondergang gewens nie, selfs na alles. Hy is my broer, ons het saam groot geword, soveel swaar kry saam deurgemaak. Hy het ons op 'n verlate pad gelos, pa, het Riaan uitgeroep, ongelowig oor sy pa se huiwering. Jy kon 'n ernstige hartkomplikasie gehad het. Jy kon nou dood gewees het. Ek weet, my seun. Glo my, sy verraad maak my meer seer as enige fisiese pyn. Maar ek wil nie 'n besluit neem wat deur woede of 'n begeerte na wraak gedryf word nie. Marie het langs haar man gaan sit en sy hand vasgehou. Wat sê jou hart, Riaan? Nie wat regverdig of strategies is nie, maar wat jy regtig wil doen. Riaan het sy oë toegemaak en diep nagedink. Ek wil hê Adriaan moet verstaan wat hy gedoen het. Ek wil hê hy moet, al is dit net vir 'n oomblik, die wanhoop voel wat hy ons laat voel het. Ek wil hê hy moet weet daar is gevolge vir wreedheid. Marie het geknik en verstaan. Dan moet ons voortgaan met die proses. Ja, het Riaan uiteindelik besluit. Maar ons sal nie probeer om hom heeltemal te reineer nie. Ek wil net genoeg hê om ons veiligheid en gemak te verseker en miskien ander mense help wat soortgelyke situasies as ons in die gesig staar. Die volgende oggend het hulle weer met Karel vergader om hul besluit mee te deel. Die prokureur het reeds 'n konsep van die hofstukke voorberei in afwagting van die gesin se positiewe reaksie. Uitstekend, het hy gesê toe hy Riaan se besluit hoor. Ons kan die saak vandag nog aanhangig maak. Ek stel voor ons mik vir die maksimum moontlike bedrag, selfs al is ons bereid om later te onderhandel. Dit sal ons onderhandelingsruimte gee. En hoe lank sal dit neem voordat ons 'n beslissing het Marie gevra. Prosesse van hierdie aard kan jare lank sloer, het Karel erken. Maar in hierdie spesifieke geval glo ek die broer sal vinnig 'n skikking probeer bereik. Die potensiële skade aan sy besigheid is te groot om 'n langdurige openbare stryd te waag. Terwyl hulle die aanvanklike dokumente vir die proses onderteken het, het hulle nie geweet dat Adriaan reeds op pad was nie, desperaat om die dreigende ramp te vermy wat hy self met sy arrogansie veroorsaak het. Die private straler van Venter Elektronika het omstreeks 10:00 die oggend op die kleinste streekslughawe naby Citrusdal geland. 'n Uitvoerende motor het reeds gewag om Adriaan en Barend na die dorp te neem. Tydens die rit het Adriaan gewissel tussen periodes van gespanne stilte en uitbarstings van angs. Hoe het ek dit laat gebeur, het hy herhaal, meer vir homself as vir sy seun. Hoe was ek so agterloosig? Ons sal dit oplos, pa, het Barend probeer gerusstel, hoewel hy self diep bekommerd was. Ons sal 'n ruim skikking aanbied. Geld los byna alles op. Adriaan het nie geantwoord nie. Deur die motorvenster het hy die eenvoudige landskap van die Wes-Kaapse binneland dopgehou, so anders as die luukse stedelike omgewing waaraan hy gewoond was. Iewers in daardie klein dorpie kon sy broer, die man wat hy soos vullis langs die pad gelos het, op die punt wees om die slag te slaan wat sy ryk sou vernietig. Die ironie was genadeloos, die man wat hy as 'n parasiet beskou het nou die mag in sy hande gehad om hom heeltemal te reineer. En die ergste, dit sou wees vir 'n wettige reg, vir iets wat moreel nog altyd aan Riaan behoort het,
maar wat Adriaan in sy gierigheid nagelaat het om te wettig. Ons is hier, meneer, het die bestuurder aangekondig en voor die enigste hotel in die dorp gestop. Adriaan het sy dierpak reggestel en homself voorberei vir die belangrikste konfrontasie van sy lewe. 'n Konfrontasie waar hy vir die eerste keer in dekades nie in 'n posisie van krag was nie, maar van diepe kwesbaarheid. "Kom ons vind jou oom," het hy verbarend gesê. "En hierdie keer is dit ek wat gaan smeek." Kitristal het nog nooit die aankoms van 'n figuur soos Adriaan Venter aanskou nie. Sy onberispelike Italiaanse pak en die Switserse horlosie wat meer werd was as baie plaaslike huise, het heeltemal gekontrasteer met die eenvoudige omgewing van die klein dorpie. Toe hy en Barend die enigste bankagentskap op die sentrale plein binnegaan om na Karel Marais te vra, kon die werknemers en kliënte wat daar was, nie hul nuuskierigheid verberg nie. Der Karel se kantoor is 2 blokke van hier af in Acacia Straat, het die bestuurder ingelig, duidelik beïndruk deur die teenwoordigheid van die beroemde sakeman. Daardie geel herhuis met die ysterrek. Adriaan het kortaf bedank en uitgestap, gevolg deur Barend. Die staptog deur die Keisteenstrate was stil, albei verdiep in gedagtes oor die naderende konfrontasie. Toe hulle by die aangeduide kantoor aankom, het Adriaan vir 'n oomblik gehuiwer voordat hy die deurklokkie gelei het. Dit was 'n oomblik van vernedering wat hy hom nooit voorgestel het hy sou trotseer nie. Die jong sekretarisse het die deur oopgemaak en amper verstik van verbasing toe sy die besoekers herken. "Ek wil graag met der Karel Marais praat," het Adriaan aangekondig en sy mees beheerste stemtoon gebruik. "Dit is 'n dringende saak." Der Karel is tans in 'n vergadering, het die sekretarisse ingelig, nadat sy van die aanvanklike skok herstel het. "Ek kan 'n afspraak vir later maak of..." "Dit gaan oor Jan Venter," het Adriaan onderbreek, nie in staat om sy ongeduld te bedwing nie. "Ek is seker hy sal my dadelik wil ontvang." Die vermelding van die naam het 'n sigbare reaksie by die jong vrou veroorsaak. Sy het gevra dat hulle wag en het in 'n gang af verdwyn. Minder as 'n minuut later het sy teruggekeer. "Der Karel sal julle nou ontvang." Hulle is na 'n ruimkamer aan die agterkant van die herehuis gelei. Karel Marais het agter 'n antieke massiewe houtlesenaar gesit en dokumente ontleed. Langs hom, tot Adriaan se algehele verbasing, was Helena Verviers, die joernalis wat hom by die liefdadigheidsdiner genader het. "Meneer Venter," het Karel gegroet sonder om op te staan. "Wat 'n onverwagse verrassing." "Of miskien nie so onverwags nie." "Waar is my broer?" het Adriaan direk gevra en die provokasie geïgnoreer. "Veilig buite die bereik van mense wat hom op 'n verlate pad sou los," het Karel met berekende koelheid geantwoord. Helena het die toneel met professionele belangstelling dopgehou, duidelik besig om besonderhede vir 'n toekomstige berig in te samel. Haar teenwoordigheid daar was nie toevallig nie, het Adriaan besef. Sy het die storie al 'n geruime tyd ondersoek. "Ek moet dringend met Riaan praat." "Dis 'n familiesaak." "Familiesaak," het Karel met ironie herhaal. Nuuskierig hoe familie skielik belangrik word wanneer daar miljoene op die spel is, nie waar nie? Adriaan het gevoel hoe sy gesig warm word van woede en skaamte. Hy was nie gewoond daaraan om met soveel minagting behandel te word nie, veral nie deur 'n prokureur van 'n klein dorpie nie. "Luister, Marais, ek het nie tyd vir speletjies nie. Ek weet presies hoekom Riaan u genader het en ek is hier om die situasie op te los." "Uitstekend," het Karel geantwoord en in sy stoel teruggeleun. "Dan weet u dat ons op die punt staan om 'n aksie vir teruggawe van besit van die grond in Durbanville in te stel, gekombineer met 'n eis vir skadevergoeding vir onreëlmatige gebruik vir 3 dekades. Die petisie is gefinaliseer, dit kort net my digitale handtekening om ingedien te word." Adriaan het droog gesluk. Hy was dus reg, Riaan het reeds alles geweet en was gereed om op te tree. Die ramp was op hande. "Ek wil 'n skikking voorstel," het hy gesê en probeer om sy kalmte te behou. "Iets regverdig vir alle betrokke partye." Karel het geglimlag, 'n glimlag wat nie sy oë bereik het nie. "Interessant. 'n Week gelede het u eie broer en gesin op 'n verlate pad gelos, met 'n paar kleingeld en minimale voorrade, en gesê u is moeg daarvoor om parasiete saam te dra. Nou wil u oor geregtigheid praat." Helena het vinnige notas gemaak, haar blik het tussen die 2 mans gewissel. Barend het in stilte gebly, sigbaar ongemaklik met die rigting van die gesprek. "Dit was 'n fout," het Adriaan erken, die woorde het amper in sy keel verstik. "Ek was ontsteld. Ek het nie helder gedink nie." "'n Fout," het Karel ongelowig herhaal.
'n fout is om 'n verjaarsdag te vergeet of 'n e-pos na die verkeerde ontvanger te stuur, meneer Venter. Wat u gedoen het, was voorbedagte wreedheid, in detail beplan. U het u gesin onder valse voorwendsels gebring, in 'n maatskappyvoertuig, met rugsakke wat spesifiek voorberei is om hulle te verlaat. Adriaan het sy blik laat sak, nie in staat om die beskuldiging te weerlê nie. Elke woord van die prokureur was waar, hoe seer dit ook al was om te erken. Wat wil u dan hê, het hy uiteindelik gevra. Geld? Hoeveel? 10 miljoen. 15. Karel het die leer voor hom toegemaak en sy vingers op die tafel ineengevleg. Dit is nie ek wat dit besluit nie, meneer Venter. U broer en gesin is my kliënte en slegs hulle kan die bepalings van enige skikking bepaal. Neem my dan na hulle toe. Ek is nie gemagtig om 'n ligging te openbaar nie, het Karel onbuigsaam geantwoord. Maar ek kan die aanbod oordra en met die antwoord terugkom. Adriaan het sy geduld verloor. Dit is belaglik. Hy is my broer, verliefde. 'n Broer wat u soos vullis weggegooi het Karel onverstoord herinner. Verstaan, meneer Venter, die situasie is delikaat. U broer is verswak met ernstige hartprobleme, waarskynlik vererger deur die spanning van die verlating. Ek kan hom nie sommer net teruggooi na die wolwe nie. Die vermelding van Riaan se gesondheidsprobleme het Adriaan soos 'n vuishou getref. Hy het heeltemal vergeet van sy broer se harttoestand. Berou, gevoel wat hy selde ervaar het in sy bors begin opwel. Is hy oukei, het hy met opregte kommer gevra. Hy word behoorlik gemedikeer, het Karel geantwoord, sonder om meer besonderhede te gee. Helena Verviers het daardie oomblik gekies om in te gryp. Meneer Venter, ek berei 'n berig oor hierdie saak voor vir Panorama tydskrif. Ek wil graag u weergawe van die feite hoor. Hoekom het u gesin in 'n geïsoleerde streek verlaat? Adriaan het die joernalis 'n koue blik gegee. Geen kommentaar nie. Ek verstaan, het Helena geantwoord, sonder om te skrik. Dan sal ek slegs die feite dokumenteer, miljardêr sakeman, wat sy ryk danksy die opoffering van sy ouer broer gebou het, betaal om terug deur hom op 'n verlate pad te los wanneer hy mediese hulp die nodigste het. En, ironies genoeg, ontdek dat die grond waar hy sy hoofverspreidingssentrum gebou het, nooit wettig na sy naam oorgedra is nie, en die eiendom van die verraaide broer bly. Die geïmpliseerde opskrif was verwoestend. Adriaan kon sien hoe die maatskappy se aandele kelder, beleggers vlug, sy reputasie vir ewig gereneer. Hy moes daardie berig ten alle koste keer. Wat wil u hê om dit nie te publiseer nie, het hy direk aan die joernalis gevra. Helena het geglimlag met opregte vermaak. Ek is 'n joernalis, meneer Venter, nie 'n handelaar in stilte nie. Hierdie is 'n storie van openbare belang wat die ware karakter van een van die magtigste mans in die land onthul. Ek sal dit publiseer ongeag enige aanbod. Adriaan het vasgekeer gevoel. Elke minuut in daardie kamer het sy kanse om die ramp te beperk, verminder. Hy moes direk met Riaan praat, weg van daardie inmengerige prokureur en ambisieuse joernalis. Kyk, Marais, het hy gesê en 'n versoenende toon probeer. Ek verstaan u posisie. U beskerm my broer en dit is bewonderenswaardig. Maar daar is kwessies hier wat verder gaan as die grond of die geld. Dit is familiesake wat persoonlik opgelos moet word. Karel het die sakeman vir 'n paar sekondes bestudeer voordat hy geantwoord het. Ek sal my kliënte raadpleeg oor u wens om hulle persoonlik te ontmoet. Die besluit sal uitsluitlik hulle sin wees. Wanneer sal ek 'n antwoord kry? Vandag nog, waarskynlik. Waar bly u? By die Citrusdal Hotel. Karel het 'n nota gemaak. Ek sal u kontak sodra ek 'n antwoord het. Die vergadering was duidelik verby. Adriaan en Barend is deur die sekretarisse na die uitgang begelei. Op pad terug na die hotel het Adriaan in stilte gebly en verwerk hoe kwesbaar hy was. Gaan sy regtig daardie artikel publiseer, het Barend gevra met verwysing na die joernalis. Sonder twyfel het Adriaan bitter geantwoord. En wanneer dit gebeur, sal die maatskappy sink. Geen kliënt sal geassosieer wil word met iemand wat in staat is om sy eie familie te verlaat nie. Die belegger sal soos rotte van 'n sinkende skip afspring. Ons kan die tydskrif dagvaar, het Barend voorgestel sonder veel oortuiging. Vir die publisering van die waarheid. Onmoontlik. Hulle het al die nodige bewyse. By die hotel kon Adriaan skaars stil sit.
Hy het heen en weer in die klein kamer gestap en elke minuut sy selfoon nagegaan, angstig gewag vir kontak van Karel Marais. Die oproep het uiteindelik laatmiddag gekom. Die gesin het ingestem om hom te ontmoet, maar met spesifieke voorwaardes. Die ontmoeting sou op neutrale terrein wees, in die teenwoordigheid van Karel, en Adriaan moes alleen kom, sonder Barend, sonder prokureurs, sonder lijfwagte. Waar en wanneer het Adriaan gevra bereid om enige voorwaarde te aanvaar? By die gemeenskapsentrum om 7 uur die aand. Dis die blou gebou naby die hoofkerk. Stiptelik om 7 het Adriaan by die aangeduide plek opgedaag. Die gemeenskapsentrum van Kitrisdal was 'n beskeie gebou wat as 'n ontmoetingspunt vir sosiale geleenthede in die dorp gedien het. Dit was op daardie uur feitelik leeg, behalwe vir die teenwoordigheid van Karel Marais, wat by die ingang op hom gewag het. Is hulle al hier, het Adriaan gevra en probeer om kalm te lyk, alhoewel sy hart vinnig geklop het. Hulle wag in die vergaderkamer, het Karel ingelig en hom deur 'n gang gelei. 'n Paar belangrike opmerkings voordat u ingaan. U broer is nog besig om te herstel, so geen uitbarstings nie. En die finale besluit oor enige skikking sal uitsluitlik die gesin se wees. Adriaan het geknik gelate. Hy was nie in 'n posisie om voorwaardes op te lê nie. Karel het die deur van die kamer oopgemaak, en daar was hulle, Riaan, aan die hoof van 'n reghoekige tafel, met Marie aan sy sy. Riaan en Janeke het die stoele aan die linkerkant beset, almal met ernstige en moe uitdrukkings. Helena Verviers was ook teenwoordig, diskreet in 'n hoek gesit, met 'n klein opnemer op die tafel. Wat doen sy hier, het Adriaan geprotesteer en na die joernalis gewys. Dit was die gesin se voorwaarde, het Karel verduidelik. Volle deursigtigheid. Adriaan het by die ingang gehuiwer en die vyandige gesigte voor hom aangekyk. In enige ander omstandighede sou hy omgedraai en uitgestap het. Maar hy het geen keuse gehad nie. Sy hele ryk het aan 'n draadjie gehang. Hy het stadig vorentoe beweeg en die leë stoel oorkant Riaan uitgetrek. Die broers het mekaar vir die eerste keer sedert die verlating aangekyk. Die kontras tussen hulle was nog nooit so skerp nie. Adriaan, met sy ontwerperspak en onberispelike voorkoms, teenoor Riaan, sigbaar afgetakel, met diep donker kringe onder sy oë en bleekheid wat sy verswakte gesondheidstoestand beklemtoon het. Riaan, het Adriaan begin, maar die woorde het hom ontbreek. Sê wat jy kom sê het, Adriaan, het sy broer geantwoord, sy stem moeg, maar ferm. Ons luister. Adriaan het diep asem gehaal. Dit sou die mees vernederende oomblik van sy lewe wees, om vergifnis te smeek van dieselfde mense wat hy 'n paar dae gelede as parasitek beskou het, en dit alles voor 'n joernalis wat elke woord vir die nageslag sou dokumenteer. Ek het gekom om 'n skikking voor te stel, het hy uiteindelik gesê. Ek weet julle het van die grond in Durbanville uitgevind. Ek is bereid om die situasie te reguleer en 'n billike vergoeding aan te bied vir die gebruik van die eiendom gedurende al hierdie jare. Definieer billik, het Riaan ingegryp met duidelike vyandigheid. 15 miljoen rand, het Adriaan dadelik geantwoord. Onmiddellik oorgeplaas na 'n rekening van die gesin. In ruil daarvoor onderteken Riaan die amptelike oordrag van die grond na my naam, en almal onderteken 'n vertroulikheidsooreenkoms oor die voorval van verlede week. Karel het diskreet geglimlag en blikke met Riaan gewissel. Die aanbod was aansienlik, maar het tekort geskiet aan die bedrag wat hulle in die hof kon kry. Dis 'n interessante voorstel, het die prokureur opgemerk. Maar ons berekeninge dui daarop dat die waarde van die skadevergoeding vir onreëlmatige gebruik meer as 25 miljoen oorskry, sonder om die huidige waarde van die grond in ag te neem. 20 miljoen, dan, het Adriaan verhoog en sy desperaatheid getoon. Dis my finale aanbod. Riaan het sy hand opgesteek en stilte gevra. Dit gaan nie net oor geld nie, Adriaan, het hy gesê, sy stem gelaai met ingehoue emosie. Jy het ons verlaat. Jou eie familie. Asof ons vullis was. Weet jy wat sou gebeur het as ons nie hulp gevind het nie? Ek kon 'n noodlottige hartkomplikasie gehad het. Jou neefie en niggie kon hulpeloos gewees het. Het jy daaraan gedink? Adriaan het sy blik laat sak, nie in staat om die beskuldiging in sy broer se oë te trotseer nie. Nee, het hy erken. Ek het nie gedink nie. Ek was verblind deur arrogansie. Deur die gevoel van mag. Mag, het Riaan met minagting herhaal. Die mag het jou korrup gemaak, broer. Dit het jou in 'n onherkenbare monster verander. Ek weet ek verdien nie vergifnis nie, het Adriaan voortgegaan en al hoe kleiner gevoel onder die gewig van daardie beskuldigende blikke.
Maar ek is hier om te probeer regmaak wat ek gedoen het. 20 miljoen. Dis 'n fortuin. Julle sal nooit weer oor geld hoef te bekommer nie. En jy dink dit vee die trauma uit, het Janeke gevra en vir die eerste keer gepraat. Gaan die geld my pa se siek hart genees? Gaan dit die vertroue teruggee wat ons hele lewe lank in jou gestel het? Die woorde van sy niggie het Adriaan so skerp lemme getref. Hy was nooit 'n sensitiewe man nie, het altyd resultate bo gevoelens geprioritiseer, maar op daardie oomblik het hy die volle gewig van sy wreedheid gevoel. Hy het homself deur hulle oë gesien, 'n leë man, wie se materiële sukses nie sy morele bankrotskap kon vergoed nie. Nee, het hy geantwoord, sy stem amper 'n fluistering. Niks kan dit uitvee nie. Ek weet ek het nie die reg om vergifnis te vra nie, maar... Jy is reg, het Marie onderbreek met 'n koelheid wat almal verras het. Jy het nie daardie reg nie. Nie na wat jy gedoen het nie. 'n Swaar stilte het oor die kamer geval. Helena Verviers het alles diskreet opgeneem, gefassineer deur die familiedinamika wat so rou blootgelê is. Uiteindelik het Riaan die stilte verbreek. Ons het lank gedebatteer voordat ons tot hierdie ontmoeting ingestem het, het hy gesê. En ons het reeds 'n besluit gehad oor wat om met die grond te doen en oor die regstappe. Adriaan het regop in sy stoel gaan sit, angstig vir die vonnis wat sy toekoms sou bepaal. Ons sal 12 miljoen aanvaar, het Riaan verklaar en almal, insluitend Karel, verras. Nie die 20 wat jy nou aangebied het nie, maar 12. Met een voorwaarde, die helfte van daardie bedrag sal geskenk word aan instansies wat verlate gesinne en hawelose mense help. Die ander helfte sal die toekoms van ons familie verseker. 12 miljoen, het Adriaan verward herhaal. Dit was aansienlik minder as sy aanbod. Hoekom nie die 20 nie? Omdat ons nie meer van jou wil hê as wat nodig is nie, het Riaan met waardigheid verduidelik. Ons is nie gierig nie, ons was nog nooit nie. Ons wil net genoeg hê om met gemoedsrus te leef en diegene te help wat dit nodig het. Die edelheid van daardie besluit het Adriaan diep getref. Selfs na alles het sy broer die beginsels behou wat hom nog altyd gelei het, eerlikheid, vrygewigheid, menslikheid. Waardes wat hy, Adriaan, op die pad na sukses agtergelaat het. Ek aanvaar, het hy onmiddellik gesê. Wanneer kan ons die dokumente onderteken? Karel het hulle reeds voorberei, het Riaan ingelig. Maar daar is nog 'n voorwaarde wat nie onderhandelbaar is nie. Wat? Helena sal haar berig publiseer, het Riaan gesê en kortliks na die joernalis gekyk. Sonder sensuur, sonder weglatings. Die wêreld sal presies weet watter soort man jy is. Adriaan het bleek geword. Dit was erger as enige finansiële straf. Sy reputasie, sorgvuldig oor dekades opgebou, sou vir ewig vernietig word. Dit sal my maatskappy ruïneer, het hy geprotesteer. Duisende werksgeleenthede sal verlore gaan. Jy moes vroeër daaraan gedink het Riaan koel geantwoord. Dade het gevolge, oom. Adriaan het desperaat na Karel gekyk, op soek na een of ander regskuiwergat, een of ander manier om die publikasie van die artikel te keer. Die prokureur het net sy kop geskit en bevestig dat daar geen uitweg was nie. As ek weier, het hy in 'n laaste poging gevra. Dan gaan ons voort met die regstappe, het Karel geantwoord. Teruggawe van besit van die grond, maksimum skadevergoeding en die berig sal steeds gepubliseer word. Die verskil is dat die proses openbaar sal word, wat die skandaal nog verder sal vergroot. Vasgekeer het Adriaan sy algehele nederlaag erken. Hy sou die dokumente onderteken, die 12 miljoen betaal en die openbare vernedering trotseer. Dit was die prys van sy arrogansie, van sy minagting vir sy eie familie. Waar moet ek teken, het hy gelate gevra. Karel het 'n leer oopgemaak en verskeie reeds voorbereide dokumente aangebied, die amptelike oordrag van die grond na Adriaan se naam, die skikkingsooreenkoms vir die vasgestelde bedrag, die verdeling van die skenkings aan liefdadigheidsorganisasies. Terwyl Adriaan elke bladsy onderteken het, het hy al hoe kleiner gevoel. Nie net weens die geld wat hy sou verloor nie, maar weens die besef dat hy, ondanks al sy materiële rykdom, moreel bankrot man was. Na die handtekeninge het 'n ongemaklike stilte oor die kamer gehang. Daar was niks meer om te sê of te onderhandel nie. Die ooreenkoms was gesluit. Kan ek 'n vraag vra, het Adriaan gesê, voordat hy opgestaan het. Sal julle ooit in staat wees om my te vergewe? Riaan het blikke met sy vrou en kinders gewissel voordat hy geantwoord het. Vergifnis is 'n proses, Adriaan, nie 'n gebeurtenis nie.
Miskien eendag kan ons daar uitkom. Maar nie vandag nie, nie nou nie. Adriaan het geknik en verstaan. Hy het opgestaan, sy pak uit pure gewoonte reggestel en stadig na die deur gestap. Voordat hy uitgegaan het, het hy 'n laaste keer omgedraai. Jy was nog altyd die beste van ons twee, Riaan. Nog altyd. Ek was net te trots om dit te erken. Met hierdie woorde het hy die kamer verlaat en die gewig van sy keuses en die sekerheid gedra dat hy, selfs met sy hele ryk, verloor het wat werklik in die lewe saak maak. Terwyl hy terugstap na die hotel onder die sterrehemel van Kitristal, het Adriaan Venter, die magtige sakeman wat 'n ryk gebou het, uiteindelik die ware betekenis van die val verstaan. 3 maande het verloop sedert daardie beslissende aand in die gemeenskapsentrum van Kitristal. Die klein dorpie wat die Venter gesin in hul mees kwesbare oomblik verwelkom het nou 'n stil, maar betekenisvolle transformasie aanskou. In Mangostraat het 'n ruim, onlangs opgeknapte dubbelverdiepinghuis Riaan en Marie gehuisves. Hulle het besluit om nie na Kaapstad terug te keer nie en verkies om 'n lewensoor te begin op daardie plek wat hulle met soveel menslikheid ontvang het. Die rustigheid van die platteland was presies wat Riaan se verswakte hart nodig gehad het, volgens die dokters. Daardie sonnige Saterdagoggend het Janeke die tafel in die tuin vir die gesinsmiddagete gedek. Nadat sy haar mediese studies tydelik onderbreek het sy 'n oorplasing na 'n universiteit in die provinsiale hoofstad, 2 uur se ry daarvandaan, gekry. Sy het die rit 3 keer per week gemaak en haar akademiese lewe met tyd saam met die gesin gebalanseer. Pa, die fisioterapeut het gebel om jou afspraak vir maandag te bevestig, het sy aangekondig, terwyl sy die kleurvolle borde op die linnedoek rangskik. Riaan, wat in 'n wiegstoel onder die skadu van 'n Jaboticaba-boom gesit het in antwoord geglimlag. Sy gesondheid het die afgelope maande aansienlik verbeter, danksy die regte behandeling en die rustige omgewing. Die hartprosedure wat hom so bekommerd gemaak het, is suksesvol uitgevoer in een van die beste hospitale in die land, betaal met 'n deel van die geld wat in die skikking ontvang is. Helena het gebel, het Marie opgemerk en uit die kombuis gekom met 'n stomende bak. Sy wil 'n opvolgonderhoud doen vir 'n nuwe artikel in die tydskrif. Helena Vervier se berig oor die Venter-saak het die voorspelde impak gehad. Onder die titel Die val van die ryk, wanneer mag die menslikheid vernietig, het die artikel nie net die wrede verlating van die gesin uiteengesit nie, maar ook die onreëlmatigheid in die registrasie van die grond en die arrogansie van een van die magtigste sakemanne in die land blootgelê. Die gevolge was verwoestend vir Adriaan. Die aandele van Venter Elektronika het in die eerste week na die publikasie met 40% gedaal. Sakevennote het kontrakte verbreek, bekommerd oor die assosiasie met 'n naam wat skielik giftig geword het. Uitnodigings na geleenthede is gekanselleer, toekennings vir Sakeman van die jaar is diskreet uit sy amptelike se verwyder. Gaan hulle regtig die gemeenskapsentrum bou, het Janeke gevra met verwysing na die projek wat die gesin met 'n deel van die geld wat aan liefdadigheidsorganisasies geskenk is, begin het. Ja, die grond is reeds gekoop, het Riaan geantwoord. Die konstruksiemaatskappy begin volgende maand met die werk. Dit sal 'n ruimte wees om kwesbare gesinne te huisves, met professionele opleiding en sielkundige ondersteuning. Riaan het kort daarna aangekom en sy meisie Lize, 'n jong plaaslike onderwyser is wat hy gedurende die eerste dae in Kitristal ontmoet het, saamgebring. Anders as sy pa en suster, het hy besluit om nie terug te keer na sy studies of in die handelsbedryf voort te gaan nie. Hy het 'n onverwagte roeping ontdek, hy het 'n maatskaplike werker geword en direk met dieselfde instansies gewerk wat die gesin gehelp het om die hulpbronne van die skenkings te versprei. Ek het die koerant gebring, het hy aangekondig en 'n eksemplaar van die burger op die tafel neergesit. Daar is 'n artikel oor oom. Die opskrif was diskreet in die ekonomie afdeling. Adriaan Venter verkoop herhuis en private stralers in poging om maatskappy te red. Die ryk wat hy oor 3 dekades gebou het, was vinnig besig om in duie te stort, nie net weens die beeldkrisis nie, maar ook weens die finansiële impak van die skikking en die massa-uittog van beleggers. Het julle gesien hy het Barend uit die direksie afgedank, het Riaan opgemerk en deur die koerant geblaai. Blykbaar was daar 'n meningsverskil oor die toekoms van die maatskappy. Riaan het die nuus met 'n mengsel van hartseer en gelatenheid ontvang. Ondanks alles het hy geen plesier in sy broer se lyding gevind nie. Geregtigheid het geskied, maar daar was geen werklike oorwinning daarin om 'n verskeurde gesin te sien nie. Hoe gaan dit met die nuwe projek van die ondersteuningssentrum, het hy gevra en die onderwerp verander. Ongelooflik, pa, het Riaan geantwoord, sigbaar opgewonde.
Ons het reeds 10 gesinne wat aan die loodsprogram deelneem. Mense wat alles verloor het en hul lewens herbou, net soos ons. Die middagete het verloop met ligte gesprekke, planne vir die toekoms en af en toe herinneringe aan die verlede. Die wond van Adriaan se verraad was nog teenwoordig, maar dit het nie meer soos voorheen gebloei nie. Die gesin het 'n nuwe doel gevind en hul eie pyn omskep in brandstof om ander in nood te help. Intussen, byna 200 km daarvandaan, in Kaapstad, het Adriaan Venter die verhuising in sy kantoor in die Venter Elektronika gebou dopgehou. Werknemers het die skilderye van die mure afgehaal, toerusting ontkoppel en laaie leeggemaak. Die maatskappy het nie bankrot gegaan nie, maar moes die luukse hoofkantoorgebou verkoop as deel van die herstruktureringsplan. Die verhuisingsvragmotors het aangekom, meneer Venter het Diane, sy jaarlange sekretarisse, een van die min werknemers wat loyaal gebly het, ingelig. Dankie, Diane. Jy kan na die nuwe adres gaan. Ek sal 'n laaste nag gaan doen en jou daar ontmoet. Alleen in die kantoor wat eens 'n simbool van sy mag was, het Adriaan stadig gestap, aan die meubels geraak en oomblikke van glorie onthou wat nou aan 'n ander lewe gelyk het. Die afgelope weke was 'n ononderbroke nagmerrie, krisisvergaderings met woedende aandeelhouers, desperate onderhandelinge met banke, massa-afleggings. Die ergste deel was egter die sosiale uitsluiting. Ou vriende het nie meer sy oproepe beantwoord nie. Eksklusiewe klubs het diskreet voorgestel dat sy teenwoordigheid nie meer welkom was nie. Selfs sy standbeeld by die ingang van die ou hoofkantoorgebou is na betogings van werknemers verwyder. Barend, sy seun en erfgenaam, het die skip by die eerste geleentheid verlaat, 'n werksaanbod in die buiteland aanvaar en duidelik gemaak dat hy nie meer met sy pa se naam geassosieer wou word nie. Die finale skeiding het plaasgevind na 'n ewige argument oor elkeen se verantwoordelikheid in die voorval wat die maatskappy gereneer het. Dit was jy wat aangedring het op daardie absurde plan, het Barend geskree en die beskuldigende vinger gewys. Ek het net jou bevele gevolg, soos altyd. Jy kon my gekeer het Adriaan bitter geantwoord. As jy die risiko's geken het, kon jy geweier het. Die waarheid, wat nie een van die twee die moed gehad het om te erken nie, was dat albei dieselfde arrogansie, dieselfde minagting vir die swakkeres gedeel het. Die verskil was dat Barend jonger en meer pragmaties daarin geslaag het om homself betyds te distansieer om sy eie reputasie te red. Adriaan het voor die panoramiese venster gaan staan wat hy so dikwels gebruik het om die stad te aanskou wat hy geglo het hy verower het. Kaapstad was steeds daar, ontsaglik en onverskillig teenoor die drama van 'n man wat homself eens as sy eienaar beskou het. Op sy lesenaar het net een koevert oorgebly wat Diane gelos het. Dit was 'n uitnodiging na die inhuldiging van die Venter Familiegemeenskapsentrum in Chitristal oor 2 maande. Riaan het hom formeel genooi, in 'n gebaar wat Adriaan nie geweet het of dit van versoening of van vertoon van oorwinning was nie. Hy het die uitnodiging in sy sak geberre, onseker of hy die moed sou hê om dit by te woon. Sy telefoon het gevibreer, dit was Rikus van Wyk, die korporatiewe prokureur wat gehelp het om die verkoop van verskeie persoonlike eiendomme te onderhandel. Adriaan, ons het 'n koper gekry vir die dakwoonstel in die middestad, het hy ingelig. Hulle het 12 miljoen aangebied. Dis ver onder die markwaarde, maar as ons die dringendheid in ag neem. Ek aanvaar, het hy kortaf geantwoord. Dit was ironies hoe dieselfde bedrag wat hy aan sy broer betaal het, nou teruggekom het as die prys van sy voormalige vesting. Hy het die telefoon neergesit en 'n laaste kyk na die leë kantoor gegee. Hy was amptelik ontneem, nie net van sy besittings nie, maar van sy identiteit. Die magtige Adriaan Venter, die man van die standbeeld met die inskripsie, die man wat die onmoontlike vermag het nou sy grootste uitdaging in die gesig gestaar, om nie 'n finansiële ryk te herbou nie, maar iets veel moeiliker, sy karakter. 2 maande later het 'n klein skare voor die nuwe Venter Familiegemeenskapsentrum in Chitristal vergader. Dit was 'n moderne, dog verwelkomende gebou ontwerp om as 'n ondersteuningspunt vir kwesbare gesinne te dien. Dit sou alles bied van tydelike huisvesting tot beroepsopleidingskursusse, mediese en sielkundige sorg. Riaan, wat vir die eerste keer sedert die voorval 'n pak gedra het homself voorberei om die inhuldigingslint te knip. Aan sy sy het Marie, Riaan en Janeke die oomblik van vervulling gedeel. Die klein dorpie wat hulle in hul moeilikste oomblik verwelkom het nou hul dankbaarheid terugontvang in die vorm van daardie sentrum wat honderde mense sou bevoordeel. Onder die gaste was Karel Marais, Paul, Tannie Zelda van die Losieshuis en verskeie inwoners wat die gesin gehelp het.
Helena Verviers was ook teenwoordig, nie meer as die ondersoekende joernalis nie, maar as 'n vriendin wat sy oor die maande geword het. Toe Riaan homself voorberei om sy toespraak te lewer, het 'n diskrete motor aan die oorkant van die straat geparkeer. Adriaan het uitgeklim, sigbaar maarder en met 'n neergeslaag gelaat. Hy was alleen en het 'n eenvoudige pak gedra, sonder die spoggerige bykomstighede wat hom voorheen gekenmerk het. Die broers het op 'n afstand blikke gewissel. Riaan het 'n ligte knik met sy kop gegee, 'n stille uitnodiging vir Adriaan om nader te kom. Huiwerig het die jonger broer die straat oorgesteek en homself diskreet in die laaste ry gaste geplaas. Welkom by die inhuldiging van die Venter Familiegemeenskapsentrum, het Riaan begin, sy stem ferm ondanks die emosie. Hierdie ruimte word gebore uit 'n verhaal van pyn en oorwinning, maar bovenal van solidariteit. Hy het kortliks vertel hoe die gemeenskap van Kitristal hulle verwelkom het, toe hulle dit die nodigste gehad het, sonder om te oordeel, en opregte hulp aangebied het sonder om vergoeding te verwag. Ons het geleer dat ware krag nie in ekonomiese mag of sosiale posisie lê nie, maar in die vermoë om 'n hand na ons naaste uit te reik, om die menslikheid in elke persoon te erken, ongeag hul toestand. Terwyl hy gepraat het, het sy oë af en toe die van Adriaan in die gehoor ontmoet. Daar was nie meer woede daar nie, net 'n hartseer begrip. Hierdie sentrum is ons manier om 'n pynlike ervaring in iets positiefs te omskep. Hier sal gesinne nie net skuiling of materiële bystand vind nie, maar ook waardigheid en hoop om hul lewens te herbou. Aan die einde van die toespraak, na die simboliese knip van die lint, is die gaste genooi vir 'n toer deur die fasiliteite. Adriaan het agtergebly, onseker oor sy plek in daardie viering. Dit was Janeke wat nader gekom het en hom 'n glas water aangebied het. "Dankie dat jy gekom het, oom," het sy eenvoudig gesê. "Ek was nie seker of ek welkom sou wees nie," het hy erken. Pappa het nog altyd geglo dat mense kan verander. Selfs na alles. Adriaan het geknik, nie in staat om gepaste woorde te vind nie. Hy was daar nie om verlossing of vergifnis te soek nie. Hy het geweet dat sommige dade permanente merke laat, maar om te getuig hoe sy gesin 'n tragedie in hoop omskep het. Daardie middag, terwyl hy dopgehou het hoe Riaan die besoekers trots deur die gemeenskapsentrum lei, het Adriaan uiteindelik die mees waardevolle les van sy lewe verstaan. Ware mag lê nie daarin om te besit, te beheer of te intimideer nie, maar om te dien, te verbind en te verhef. Sy finansiële ryk het in duie gestort, sy reputasie was in pyn, maar vir die eerste keer het hy die man duidelik gesien wat sy broer nog altyd was, nie 'n parasiet nie, maar iemand wat van die begin af verstaan het wat werklik in die lewe saak maak. Aan die einde van die seremonie, toe die meeste van die gaste reeds vertrek het, het die broers mekaar uiteindelik van aangesig tot aangesig ontmoet, alleen in die binnehof van die gemeenskapsentrum. "Dis pragtige werk wat jy hier gedoen het, Riaan," het Adriaan gesê, sy stem bewoe. "Dankie," het die ouer broer geantwoord. "Is jy oukei?" "Ek oorleef. Besig om te herbou, bietjie vir bietjie." Riaan het geknik en verstaan. "Daar is altyd 'n pad, Adriaan. Nog altyd. Dit was nie vergifnis nie, nog nie. Maar dit was 'n begin, 'n klein brug oor die afgrond wat hulle geskei het. Miskien met tyd kon die wonde genoeg genees, sodat die woord 'n broer sy oorspronklike betekenis kon herwin." Terwyl Adriaan vertrek het, het Riaan bly staan en die son dopgehou wat aan die horison van Kitristal begin sak het. Die lewe het hom geleer dat selfs in die donkerste omstandighede, wanneer jy aan jou eie lot op 'n verlate pad oorgelaat is, daar altyd die moontlikheid is om 'n nuwe pad te vind, veral wanneer ons hande na mekaar uitreik. Einde van die storie. Liewe luisteraars, ons hoop die reis van Riaan en Adriaan Venter het julle harte geraak. Om voort te gaan met die verkenning van emosionele verhale soos hierdie, het ons 'n spesiale snitlys voorberei met stories wat die kompleksiteite van familieverhoudings en die gevolge van trots en arrogansie onthul. Vind hierdie eksklusiewe inhoud deur op die skakel aan die linkerkant van hierdie skerm te klik. As hierdie storie oor verlossing en nuwe beginne by julle aanklank gevind het, moenie vergeet om op ons kanaal in te teken en 'n duimpie op vir hierdie video te gee nie. Daagliks bring ons oorspronklike stories wat die diepste menslike waardes en die lesse wat die lewe ons leer, verken. Deel julle menings in die kommentaar en vertel ons of julle al situasies gesien het waar mag en geld iemand na aan julle verander het. Ons sien gretig uit na julle terugkeer by ons volgende verhaal.